'n hartlike goeiemôre hier van ons kant af. Ek kuier vandag saam met my Karen en my man Stanley. Prys die Here. Loof die Here. Ek gaan sommer vanoggend lekker die diens begin en oopmaak en so aan. En terwyl ons die boodskap so share na ons timeline toe, ons gee gou vir die geleentheid om dit ook te doen. Maar intussen gaan ek sommer 'n bietjie die afkondigings gee vir volgende week se dienste. En so kan ons dan die naam van die Here groot maak. Loof die Here. As jy 'n gebedsversoek het vanoggend, stuur dit vir ons, WhatsApp dit vir ons, net soos u wil, dan kan ons ook vanoggend saam met u bid. Nou ons harte is vanoggend opgewonde en dankbaar teenoor die Here dat hy ons nog 'n week deurgedra het. Elke een het hy deurgedra. Daar was hartseer in die gemeente gewees. Lily se suster het afgesterwe en Dani se broer. En ons bid regtig dat die Here hulle versterk en vertroos en krag gee en al hierdie mooi dinge loof die Here. En ons harte is by julle, ons dink aan julle, ons bid vir julle. Loof die Here. Nou die week se dienste wat voorlê, nou dinsdagoggend 5:30 is dit woord en gebed saam met my en my man. Dan gaan ons weer die naam van die Here groot maak. Loof die Here. Ons weet net nie wat die beerdkrag gaan wees nie. So dit is die normale tye, maar as daar enigietsie sou verander, gaan ons dit vir jy op die groepe stuur. Dan kan jy ook bewus wees daarvan. En as jy nog nie op die WhatsApp groep is nie, laat weet vir ons en stuur jou nommertjie vir ons. En dan kan ons jou ook op ons WhatsApp groep sit. Jy sal sien, derentyd sit Michelle ons nommer op, ons WhatsApp nommer, ons belnommer. En jy is enige tyd welkom om ons te skakel. Jy is enige tyd welkom om ons 'n boodskap te stuur. En dan ook jou nommertjie sodat ons jou ook op die WhatsApp groep kan sit. Prys die Here. En so kan jy ook die audio's van die boodskap kry. As jy dit nie altyd op Facebook kan kyk nie. Yes. Prys die Here. Nou en dan woensdag aand gemeentekuier 6:30 saam met my en my man, dan gaan ons weer lekker vrae antwoord as daar vragies is wat deurkom. Onsekerhede in die evangelie. Ai, ons het gesien die laaste tyd. Yes. Mens dink, ai, ek vra net 'n vraag, maar dan raak dit 'n hele 2 ure boodskap. Ja. So prys die Here, dan is sommer lekker sekerheid en as mens dit weer gaan luister en weet jy sommer hoe om dit oor te dra, hoe om iemand te antwoord. Baie keer weet jy, jy is bewus van wat die antwoord is. Dit is net baie keer so in jou woorde, as jy dit moet praat, dan weet jy nie lekker wat om te sê nie. Maar as jy dit weer so lekker gehoor het en deur praat, dan is daar sommer sekerheid in jou hart en dan kan jy dit ook so oordra, prys die Here. En dan het ons donderdag aand nog niks nie. Kathleen gaan jy sê keers bietjie later begin met die volgende les van die Bybelskool. Yes. So ons het nog nie hierdie donderdag Bybelskool weer nie. En dan vrydagoggend woord en gebed saam met my en my man 5:30 die oggend. Sê loof die Here, skakel gerus in, kom dien die Here so vroeg in die oggend saam met ons. Loof maak die Here groot, loof die Here. En dan Sondag het ons weer 8:00 ons erediens. Yes. En ek verjaar. Ja, Karentjie verjaar Saterdag wat nou kom, prys die Here. Ag jaar. Ja, Saterdag wat nou kom die 23ste Julie, julle mag dit nie vergeet nie. En julle mag dit ook nie misloop nie. Julle almal moet Kaap toe kom. En prys die Here. En dan het ons iets baie spesiaal vandag. Ja, prys die Here. Ons ja, dit is so opgewonde. Dit was nou gisteraand eers 6:00 gefinaliseer, so ons kon dit nie voor die tyd afkondig nie. Ja, amen. Nou, ons het 'n vriend, Ricardo, nou hy kom daar van Kraaifontein af, nou hy het die hele tyd ons dienste geluister, maar ons het nie baie van hom geweet nie. Dit is nou Josiah se vriend, en so prys die Here, en toe hy nou so bietjie 'n ruskansie kry, bietjie verlof kry by die werk, toe sê hy nee, hy kom nou bietjie heen Saldanha, 'n bietjie kamp saam met sy kinders, nou kan hy ons kom ontmoet. Ai, en wat 'n lekkerte. Ai, ek kry net sy kinders jammer. Sy kamp het uitgeloop op 'n hele kerkdiens vir 'n hele naweek. Maar ek glo die kindertjies het dit ook geniet en ons loof en ons prys die Here daarvoor. Nou, ons het so lekker gekuier saam met ons noem hom nou Maritjie. Ek sien sy naam is Ricardo. Nou, toe ons nou so klaar met hom gedeel en gepraat het en so en hy wil vreeslik graag gedoop word. Yes. So ons gaan vandag weer 'n koue doopdiens hê in die lagoon. Prys die Here. En hy het gesê ons kan dit live uitsaai. So na die diens so van enige tyd van 10:45 se kant af, ons gaan na die strand toe dan na die diens, ons gaan net die audio opsit op die groepe en so aan.
dan kom hulle hier na toe en dan gaan ons af na die strand toe en dan gaan ons hom ook daar doop. So ons sal julle ook op hoogte hou op die groepe. Ons gaan vir julle sê oor 5 minute of wat ook al dat almal net ook op die lig kan kom en ook vir Ricardo verwelkom, prys die Here. Ja, nee, hy is so opgewonde. Ja, hy dien al 'n paar jaar die Here en dit is my so mooi. Oral waar hy kom en vra hulle van wanneer gedoop word. Hy sê nee. Die regte dag, die regte tyd sal kom en toe hy nou op ons dienste afkom en hy begin ons te volg en so en is al 'n rukkie wat hy al ons volg. So in die quiet wat ons nie van weet nie en so 'n week of wat terug te kontak hy ons. Ag en hy's net verskriklik opgewonde. En ja, so ons loof die Here, ons het lekker saam gekuier. Die man dien die Here voluit. Amen. Die Here het hom uitgehaal uit diep waters uit, uit die wêreld uit, uit ongeregtigheid uit, uit sonde uit. Sy lewe getuig daarvan, die vrug is daarso. So ja, ons gaan hom ook doop in die lagoon vandag. Nou ja, en ons kan nie wag om dit te doen nie. Nou, sy kinders se oë is so groot, hulle het dit nog nie gesien nie, maar hulle is so dierbare gesin en familie. En ons loof die Here daarvoor. So asseblief wees deel daarvan as jy kan inskakel asseblief na die tyd. Dit sal seker so 'n halfuur vat nadat ons afgesluit het met die diens en dan sal ons nou al die dinge doen. So prys die Here daarvoor. Loof die Here. Ons is opgewonde my man. Die Here bly werk. Baie keer luister mense ons dienste en dit is wat ons vir julle sê. Bly die dienste share. Jy weet nie by wie kom dit uit nie. En nou ja, hy het so in die stilligheid die dienste geluister. En op die regte tyd, prys die Here. So, die Here is wonderbaar, hy is getrou, hy is regverdig. Die ou wat sy hart onverskrokke op die Here gerig is, hy weet baie keer net nie lekker watter kant toe nie. Die Here lei hom en op 'n stadium kom ons by mekaar uit en die Here werk, loof die Here. Dis net opgewonde om vanaand te dink. So, moenie versuim om die boodskap te share. Jy weet nooit wat sy vriend of enige iets op jou Facebook daar kyk of afkom en hy kan ook luister en daarna kyk of sy of wat ook al die geval mag wees, loof die Here. Daar is hy en ons gaan die diens oopmaak met gebed. Vandag gaan ons oor 'n baie interessante onderwerp praat. Dis na aanleiding wat ek bedien het. Nou ja, wat gebeur is as hy in die week partykeer 'n skrif bedien en so en dan sal iemand nou na die tyd so 'n ekstra vraag vra. Dis wat Kathleen nou gedoen het. Nou oom, hierdie bose gees, nou ons het nou, ek het nou nie gekonsentreer op die bose gees nie, ek het op 'n ander aspek van die skrif gekonsentreer, en het sê sy nou, hierdie bose gees, verduidelik vir my so bietjie. Nou ja, ek het vir haar verduidelik, ons het so bietjie daar gepraat in die week, nou ja, vandag is dit 'n boodskap tot eer van die Here. So dis waar het gaan, 'n bose gees deur God gestuur. So asseblief, bly ingeskakel, dit gaan jou siel baie verryk. Yes, dit is nogal baie antwoorde. Vandag kan ek vir jou sê, as jy mooi gaan luister, gaan jy baie antwoorde kry. Ja, jy is gisteraan toe kuier saam met Riekie, toe verduidelik gee ek hom so 'n stukkie van die boodskap wat ons voorberei het, en ek sê vir daai man was so opgewonde. Ons was saam met hom opgewonde. Yes. Tot sy dogter sit, en sy dogter is nou 16. Sy is opgewonde. Amen. Om te verstaan die grootheid en die almag en die krag van God. Prys die Here. Daar sê, kom ons maak ook met gebed. Gaan jy ook maak met gebed? Ja, ek sal ook maak met gebed. Vader, ons wil volgens vir u so baie dankie sê. Here, ons harte is volgens so opgewonde en dankbaar teenoor u. Here, dat u ons deurgedra het, dat u ons versterk, dat u ons krag gee. Here, elke dag, Vader, stap ons die pad saam met u en elke dag is 'n uitdaging. Maar Here, dit is so 'n heerlikheid en krag as ons dit begin verstaan in ons lewe. En verstaan, Here, ons gaan deur drukking, ons gaan deur verdrukking, ons gaan deur die benoudheid baie keer. Ons gaan deur allerlei dinge, Here, maar is om met hierdie vrug op te lewer in ons lewe. En dan raak dit so opgewondenheid en dit raak so 'n blydskap en 'n heerlikheid. Vader, dan begin mens regtig die woord verstaan en Here, dan is dit nie meer hierdie vreesagtige saak nie. Dis nie meer Here, nou gaan dit goed en nou gaan dit sleg en nou is die duiwel daar om my te potjie en dit en dat nie, Here. Anders lewe ons in hierdie vrees in ons geestelike lewe. En baie dankie dat U vandag weer vir ons antwoorde gee. Vader, dit is vir my so kosbaar dat elke woord wat ons voorberei, dan denk ek, joh, Here, U gee soveel antwoorde en so mooiigheid en soveel liefde. Here, maak U die woord net oop en U praat en U deel, Here. En ek wil vandag bid vir my en my man, Here, dat ons hierdie woord kan uitdra soos U dit vandag uitgedra wil hê. Amen. Here, dat U met die volk praat soos U met die volk wil praat vandag. Here, dis so 'n heerlikheid, dis so 'n krag, Vader, as ons werklik net kan loskom en vrykom en Here, net regtig U net begin dien. Vader, baie, baie dankie daarvoor en
Help ons, Here, help ons asseblief. U weet ons harte roep uit voor u aangesig van u elke boodskap. Yes, dat u ons sal help, dat u, Here, sal praat, dat u sal deel, Here, en nie ons eie gedagte en ons eie emosie nie. Vader, ons sê vir u so baie dankie daarvoor. Here, wees met elkeen in die gemeente vandag, elkeen wat luister, elkeen wat inskakel op die WhatsApp groep na die tyd. Niemand is uitgeskakel, Here, in hierdie saak nie, Vader, en ons bid vir elkeen. Here, daar is harte wat uitroep wat behoefte het vandag. Here, daar is finansiële sake, daar is tydelike sake, daar is geestelike sake, verlossing, Here, wat moet plaasvind. Siektes in liggame, Here, mense roep uit vir uitkomste. Here, mense wat in plekke bly, Vader, wat hulle voel, Here, kan nie net van jou ander pad maak nie. Here, en vandag wil ons saam bid as 'n broederskap, yes, in u. Amen. Vir elke een, Here, vir mekaar, Vader, ons het mekaar se gebede nodig, halleluja. Yes, amen. Here, ons is lede van een liggaam en Jesus is die hoof van hierdie liggaam. Here, en as Jesus vir ons gebid het, Here, my God, halleluja, wees ons om nie vir mekaar te bly bid nie. Here, en ons dankie daarvoor vandag, dat ons net, Here, kan deurbreek in u, in die kragtige naam van u seun Jesus Christus. Amen. Prys die Here, wat 'n heerlikheid om eers met die Vader te gesels. Ja, die woord sê alles wat ons doen, ons moet hom ken in al ons wees, ons moet tot hom ken voordat ons bedien. Amen. Voordat ons op die lig gaan en mekaar praat, moet ons hom ken in al ons wees. Dit was net baie so eilig geweest, Kathleen praat, vra ons die vraag hierdie week en sy sê, tafelgebed, is dit nie net 'n gewoonte nie? Hoe moet mens daaraan denk? Hoe moet mens daaroor voel? Ja. Want elke keer as jy nou by die tafel gaan sit, dan bid jy nou vir jou kos en dit raak nader aan 'n gewoonte. En weet jy wat, dadelik kom dit by my, dat ons eer die Here in alles. En as, dit is wat my man ook vir sê, as jy 'n goeie gewoonte het, hou by daai gewoonte. Want weet jy, dit raak nader aan deel van jou lewe. En so in jou geestelike lewe, as mens nou net dink aan 'n tafelgebed, mens voel jy kan nie eet voor jy nie gebid het nie. En so moet ons raak in ons geestelike lewe. Here, ek kan nie 'n besluit neem voor ek nie gebid het nie. Ek kan nie 'n stap neem voor ek nie gebid het nie. Yes. En dan raak dit eintlik so lekker te, dit raak 'n heerlikheid, want dan voel jy, joh, Here, ek het nog nie gebid oor hierdie saak nie. Ek moet regtig net eers gaan bid oor hierdie saak. Ek kan nie hierdie besluit uitvoer nie. Net soos wat jy voel, jy kan nie jou kosse eet sonder om te bid nie. Yes. So dit is 'n gewoonte wat in jou gekweek word, loof die Here. Ag, en dit is net volgens my so opgewonde. Dat ek dan dink, Here, as ons 'n gewoonte bly kweek, dan groei dit in ons. Dit is nader aan so vas in jou. Jy kan, as ons in die kar klim, dan voel ek, Here, ons moet nou bid. Want dit is 'n gewoonte. Yes. Maar dit is 'n goeie gewoonte. En baie keer as ons by die plek kom waar ons moet wees, dan hou ons eers op bid. So dit is 'n lekkerte, dit is 'n opgewondenheid. Yes. En dan voel jy sommer gestig en gebou en jy voel sommer, joh, ek kan sommer vir almal smile vandag. Prys die Here. Ek is vir myself sommer uit hierdie ou gehardheid uit gebid vandag. Prys die Here. So ja, dit is nie verkeerd om 'n gewoonte in die Here te hê. Yes. Want dit raak 'n goeie gewoonte. Yes. Prys die Here. Ja, mens met die Here dien uit plus getrouheid, uit standvastigheid uit. Nou laat Marlies so sê, yes, dit is die waarheid. Hulle het ook die gewoonte en almal van hulle bid. Yes. As al vier rij, die kinders, elkeen kry beurt om te bid, en so bid hulle tot whenever, en klein shame, klein Marisel kan nie wacht dat hulle klaar bid, want nou het sy vroeg soveel dinge, nou as die pad gesien, en wil sy nou hulle eerst vertel. Jy het baie lang gebid. Maar die gewoonte is klaar daar so, en ag, as die gebed nie daar gaan wees, jy gaan daar nie gemoedsrus wees nie. Yes, so, en so kry die kinders en allemaal ook sekuriteit, en ek wil net die Here loof en prys vir ons jong mense wat saam met ons in die dienste luister. En ook, alle jong mense het hier die vrymoedigheid om direct met ons te praat nie, maar leserij, ek hoor hulle noem maar leserij, ons het altyd gesê, leserij. Ja, leserij. Melinda sê altyd leserij, dis nou Melinda se dogter. Sy is altyd so opgewonde, as die boodskap van iets beteken, as hier sê WhatsApp na die tyd, dan kom sy sommer met haar jongmens taal strijd hier na ons toe. Dis wat het vir haar beteken het. Ag, en ons prys die Here vir die jongmense, dat die Here hulle ook kragtig aanraak. En u as ouer moet nie versuim nie. Skakel in, sit die boodskap hard aan, laat jou kinders hoor en luister, wat hulle weet waarmee jy besig is. Moet nie skaam wees vir die Here nie, die Here gaan hom nie skaam vir jou nie, as jy weer sien, dien jou kinders ook die Here voluit saam met jou. En hulle het ook respect en achting vir die Here. Dis die oulike ancient sê, as hy haar foon vat, dan sê klein Jerry Riley,
kan en hy smile, hy so breed, prijs die Heere. So dit is al vir hom a connection. Die foon is kan en. So dit is die Heere, dit is opgewonde. Die kinders raak gewoond. Weet jy wat? Die Heere is in ons huis. Daar is boodskappe in ons huis, ons kan dit luister. So dit is net amazing om vanaand te denk, dat dit is 'n mooi gewoonte wat gekweek word. Daar is hy, prijs die Heere. En as ons nie ons self skaam vir hom nie, gaan hy hom nie skaam vir ons nie. En as ons weer sien, dan sorteer die Heere dinge uit. Dinge wat ons as ouers baie keer oor benauwd is oor ons kinders, as jy weer hoor, en want daar is altyd ietsie wat gesê word, en ek glo my, een kind sal in een geselskap sit en op sy foon speel. Dit het is een achterkom by Melinda, en daar jy, nou sit Bernardus daar in die geselskap, en sit hy daar op sy foon, en dan naderend raak sy ma nou heel omgekrap met hom. Dan sê hy nie, ek het alles gehoor. Sê, hoe kan jy alles hoor? Jy het nou games gespeel en dit. En dan herhaal hy ons gesprek vir ons. Dan kan jy nie groei, dat het alles gehoor nie. Ja, so in met die een oor, dan vang hulle op en hulle hoor wat is belangrik en so. So word ook saad in hulle lewe geplant. Amen. Nou ja, om terug te keer na ons boodskap toe. Ons gaan lees in 1 Samuel hoofsaaklik. En dit is die gedeelte, soos die twee verse of twee gedeeltes van verse lees. En dit is een gedeelte waar koning Saul was die heel eerste koning van, amptelike koning, van Israel gewees na die tyd van die rigters. En koning Saul het op een stadium, by twee geleenthede het hy moedswilliglik, was hy ongehoorsaam in die opdrag van die Here, en die Here het op een stadium sy koningskap verwerp en sy gees van koning Saul al weggetrek. Nou wat gebeur het? Daar het 'n bose gees met tye van hom besit geneem. Net om jy so 'n bietjie in die prentjie te bring, dit was in die tyd van die profeet Samuel, ek dink ons allemaal ken Samuel, hy was 'n klein kind in die tempel, en die Heer het hom geroep, 3 maal, en toe kom Eli achter, maar hierdie is nie een gewone stem nie, en toe die stem die 4de maal roep, toe het Eli vir hom gesê, as die stem weer roep, sê Heere, die diensneg luister. En toe die Heere met Samuel begin praat, as klein kind al, as kind, hy was tenminste 12 daar rond, dalk bietjie ouer, waar die Here al reeds met hom begin praat het, en hom begin lei het. Nou, hy het koning Saul gesalf, as koning, en koning Saul was ongehoorsaam, en die Here het hom verwerp, en toe daar bose gees van hom besit geneem. Nou, ons gaan daai verse lees, ons gaan nou nie al die geskiedenis lees nie, maar juist die betrokke skrifgedeeltes, wat hy praat van hierdie bose gees, wat van Saul besit geneem het. Nou die eerste vers wat ons lees is in 1 Samuel 16 vers 14 tot 16. 1 Samuel 16 vers 14 tot 16. Hy sê, maar die gees van die Here het van Saul gewyk en 'n bose gees deur die Here gestuur het hom verskrik. Toe sê die dienaars van Saul vir hom, kyk tog, 'n bose gees van God verskrik u. Laat ons Heer net sê, en die dienaars wat voor die staan sal 'n man soek wat op die sitar kan speel, en as die bose gees van God oor die is, moet hy speel met sy hand, dan sal dit beter met u word. Nou ja, hierdie man wat hulle gekry het was David. Yes. So David was die sitarspeler gewees, die skaapherder, en wanneer hierdie bose gees deur God gestuur, hoor mooi, deur God gestuur, hierdie bose gees deur God gestuur, het hy vir Saul verskrik. En as David nou in die teenwoordigheid was, as dit gebeur het, en hy speel op die harp, en dan begin koning Saul weer te bedaar, sy gemoed begin te bedaar, so hy raak kalm, ok? Ja. So daar sê, nou die volgende gedeelte, en dit is uit die vers wat ons spesifiek gelees het, of die gedeelte in die weekse woord en gebed, is in 1 Samuel 18 vanaf vers 6, 1 Samuel 18 vanaf vers 6. En toe hulle thuis kom en ook David terug was nadat hy die Filistyn verslaan het, het die vroue uitgegaan uit al die stede van Israel met sang en koordanse, met tamboerijne, met vreugde geroep en met triangles, koning Saul tegemoet. Ha, ek lees, nou is triangles. En die vroue wat vrolik was, het gesing en gesê, Saul het sy duisende verslaan, maar David sy 10,000. En Saul het baie kwaad geword, want hierdie woord was verkeerd in sy oë, en hy sê, hulle het David die 10,000 gegee, maar my die 1,000 gegee, hy moet nou nog net die koningskap kry. Ja, en hier is nou nog net interessant, toe ek hier so deurlees, toe denk ek, Here, maar dit is baie keer die probleem, wanneer die Here iemand gebruik, en ek meen toch in so'n situasie, as jy deur al die konings gaan lees, ek lees
gisteraand weer van Joab, dit was David se leeroowerste toe hy nou uiteindelik koning was. Joab het eintlik die oorlog gaan voer. Maar al het Joab die oorwinning gekry en koning David was nie spesifiek betrokke daar nie, het koning David die eer gekry. Ja. So die koning het altyd die eer gekry, want dit is sy koninkryk. Goed, nou koning Saul het hierdie ding nie verstaan nie. Yeah. Hy was nou inhalig en jaloers op David. Selfs op 'n stadium het sy seun Jonathan ook oorwinnings gekry en welslaag gekry. En dit het hom ook omgekraap. Yeah. So koning Saul het met 'n geweldige probleem gesit in sy lewe, want ook toe hy die eerste keer, toe sy koningskap vir die eerste keer bevestig was, het hy kwaad geword, toe hy die gerug hoor van Jabes wat beleer word en wat die vyand wil doen met Jabes ensovoorts, het hy kwaad geword en hy die osse verdeel en in die hele Israel gaan stuur en so aan. So hierso sien ons Saul sit met 'n groot probleem van jaloesie en dit is vir Kitty, dis nou jaloesie. Ja. En tog moes hy verstaan het, maar ongeag dat hy moes, hy het die eer gekry vir die oorwinning, hy het die eer gekry vir die welslaag. Dit was net so 'n bietjie 'n punt van so 'n bietjie van die gedagte af, net om vir ons te wys dat wanneer daar 'n probleem in ons hart is, en jaloesie is 'n lelike ding, op een plek praat die woord van die Here, wanneer jaloesie soos 'n vuur verbrand, dan verskoon hy nie. Dis in Spreuke ergens. So, jaloesie is 'n lelike ding, wanneer hy na vore kom, wanneer jaloesie op sy ergste raak, dan kan hy iets gaan aanvang. Hy kan in woede by uitbreek en uitbars en iets gaan aanvang wat nie nodig is nie, wat tot skade is van almal rondom hom. So jaloesie is 'n baie lelike ding. Die woord sê dis 'n vuur wat brand. Yes. Goed. Nou kom ons gaan aan 1 Samuel 18 vers 9. En van die dag af en verder het Saul die oog op David gehad. Die volgende dag het die bose gees van God oor Saul vaardig geword, sodat hy rasend was binne in die huis, terwyl David soos elke dag met sy hand speel en Saul 'n spies in sy hand hou. Toe gooi Saul die spies en sê, ek wil David teen die muur vaststeek, maar David het 2 maal vir hom pad gegee. Ja, nou, ons het nou gepraat oor hierdie woord rasend, ne? Net om iets gedagte weer te verfris en u wat het nog nie gehoor het nie. Rasend, die oorspronklike woord en in al die Engelse Bybels praat hy van prophesied. So, koning Saul in sy woede het hy geprofeteer. Maar wat is hierdie profesie? Dis 'n spreekwoord, dis 'n uitering, want baie keer as mense so verskriklik vloek en kwaad word en skel en skree, dan sal mense sê, nee, daar het nou weer gestaan en profeteer jong. So dit is 'n uitdrukking, so van sy woede, nou kan ons sien, hy was al reeds kwaad, want hy was jaloers op David. So daar was al reeds 'n vuur wat in sy binneste gebrand het, daar was al reeds 'n probleem in sy binneste gewees. En die volgende oomblik, toe word hy woedend vir David, van so aard, hy wou hom doodgemaak het, en in hierdie woede by, toe die bose gees, wat deur God gestuur is, oor hom gekom het, want hy het natuurlik die probleem in sy hart gehad, en elke keer as hy oopgemaak het, en dan het hierdie bose gees besit geneem van hom. Amen. En dit moet ons verstaan, dit het nie net gebeur nie, daar was alreeds 'n probleem, oon koning Saul se hart, nog voordat God se gees hom verlaat het, en dit is waarom hy 2 keer ongehoorsaam was in die Here, want hy was met sy eie ding besig, met sy eie gedagtes, met sy eie emosies, met sy eie denke, was hy besig, hy was nie werklik waar besig, totaal onderworpe aan God gewees nie. So hy het klaar 'n saak in sy hart gehad, en wanneer hy oorgegee het aan hierdie woede by, aan hierdie jaloesie, dan hierdie bose gees besit geneem van hom. So ek hoop u kan dit so verstaan, en dit is hoekom die woord sê, en hy het geprofeteer, so hy het nie iets geprofeteer uit die gees van die Here uit nie, dit was dinge wat hy oor David gesê het, en hom geskel het, en geskree het, en dalk vervloek het, en daai dinge het nie oor koning David gekom nie, dit het nie oor David later gekom nie. Goed, so dit is maar net 'n uitdrukking wat gebruik is, baie interessant, né? Nou, ons wil konsentreer vandag op die hele saak van die bose gees, né? Deur God gestuur. Nou, daar het God het vir
God het hierdie bose gees gestuur. En kan dit vandag nog so wees? Is dit moontlik? En in watter, as dit so is of as dit nie so is, kom ons sê dit is so, in watter konteks is dit so? Amen. Nou, toe Kathleen my hierdie spesifiek gevra het, het daar geweldig baie dinge in my hart opgekom. En een van die dinge wat natuurlik by my opgekom het, is die gedeelte in 1 Konings 22. Ons gaan 'n hele paar verse daar lees, so Michelle, jy kan my net opsit 1 Konings 22. Dan kan jy die hele gedeelte so met tyd lekker deurlees. Nou, hierdie gedeelte was 'n gedeelte waar koning Agab, dit is toe die koninkryk van Israel al verdeel was, die 10 stamme was Israel gewees en Juda en Benjamin was Juda gewees. So daar was 2 konings, Israel was al verdeel tot op hierdie stadium gewees. Dit was na koning Salomo, koning David se seun gewees. Toe koning Salomo dood is, toe verdeel die koninkryk in 10 stamme en toe in die 2 stamme. Een stamme was Juda en die ander stamme was as Israel bekend gestaan. Nou die op 'n stadium was Josafat die koning oor Juda gewees en dit is waarom ons nou Jesus uiteindelik vandaan kom. Dit was ook die stam van David ensovoorts. En koning Agab was die koning van Israel gewees. Nou interessant, Agab, as jy nou sy geskiedenis gaan lees, Agab was die koning wat die mees goddeloosste was van al die konings in Israel. Nou dis die 10 stamme, as ons nou hier praat van Israel, praat ons van die 10 stamme, nie van die stam van Juda nie. Nou ook in Israel se tyd is daar nie een koning wat die Here gedien het ooit nie. In die hele geskiedenis van Israel is daar nie een koning wat God gedien het nie. Nou Agab was die ergste van die lot gewees. Om daaraan te dink. Nou in Juda se tyd, ek dink was daar 4 of 5 wat werklik die Here gedien het, uit en uit die Here gedien het van al die konings wat bestaan het. So dit wys jou eintlik dat God het hulle geroep, God het al hierdie wonderwerke gedoen, hulle was vleeslik die volk as volk uitverkies, maar nogtans het hulle God nie gedien nie. Hulle harte was nooit daar nie. So dit wys vir jou, die mens maak nie saak, die mens bly die mens, of hy in Suid-Afrika bly in 2022 en of hy 4000 jaar gelede gebrei het in die Midde-Ooste in die woestyn en tente, die gedagtes en die hart van die mens is dieselfde en dis wat die Here vir Noag gesê het, die versinsels wat die mens in sy hart dink is altyd net deur sleg. Ja. So dit sien ons. Nou wat gebeur het? Daar was 'n koning Josafat het gevoel, weet jy wat, ons moet Gilead terugkry, want Gilead was op 'n stadium deur die vyand ingevat en hy het na koning Agab gegaan en gesê, hoorie, ons is nou broers, ons moet hierdie plek weer terugvat. En hy het na koning Agab gegaan en koning Agab, en hy het gesê, hulle moet, en Josafat het gesê, maar ons moet eers die Here raadpleeg. Maar nou moet jy onthou, koning Agab was goddeloos gewees. Hulle was besig met die Baals, die Sebeel was sy vrou, dis die 400 Baal profete met Elia wat hulle kop afgekap het, ensovoort. So dis die hele situasie daar. So dis wie koning Agab was. En toe later van tyd, en toe sê koning, die koning van Israel, ja, hier is profete, toe gaan haal die koning van Israel, is koning Agab, 400 van sy profete. 400, om te hoor of hulle moet optrek om hierdie stad in belering te bring en dan in te neem. En al hierdie profete het uit een mond uit gepreek, maar ons moet verstaan, Agab was 'n goddelose koning. Hierdie profete was nie profete wat onderdanig was in die volle wil ensovoorts van God nie, want hulle het vir koning Agab geprofeteer wat hy wou hoor. Nou op 'n manier moes hulle woorde seker so oor tyd uitgekom het, want As hulle woorde nie uitgekom het nie, dan sou hulle nie meer profete gewees het van Agab nie, want Agab was wreed. Ja. Kyk, as jy hom teëgestaan het, het jou kop sommer vinnig gewaai. Daar was nie genade vir jou gewees nie. So, op 'n manier moes hierdie profete se woorde op met tye uitgekom het. Goed. Nou, kan jy vir my sê, maar hoe is dit nou moontlik dat hier profete se woorde kan uitkom? En ek wil gou vir jou 'n skrifvers hierso in Deuteronomium lees. Dit is tog baie interessant. Ja. Ja, my man, as ons hierdie ding vandag gaan verstaan, en jy moet jou hart oopmaak vandag, verstaan iets vandag in die woord van die Here, want baie keer sit ons in 'n oordeel of 'n veroordeling oor baie dinge, oor profetiese woord, oor wonderwerke, oor allerlei dinge wat in die Christelike kerk plaasvind, en jy voel maar, hoe kan dit
gebeur. Yes. En as jy vandag hierdie verstaan, kan ek vir jou sê, jou hele lewe verander. Jou uitkyk verander. Jou innerlike verander, as ek het so kan stel. En jy begin hier in vryheid dien. Is so. En onder die veroordeling uitkom van die vraag van hoe en hoe en hoe. Yes. Nou kom ons lees gou hierso. Nou, kan jy vir my sê, hoe is dit moontlik dat hierdie profete, hulle was erken as profete, en onthou net, hulle was nou hier onder koning Agab. Agab sy hele koninkryk was onder die Baals vervalle gewees, so dit was ook seker profete wat met hierdie dinge die type van God besig was. Nou kom ons lees net gaan Deuteronomium 13 vanaf vers 1. Deuteronomium 13 vanaf vers 1 gaan ons 'n paar verse lees. As 'n profeet een of ander, as 'n profeet of een wat as dromer optree, by jou opstaan en jou 'n teken of wonder aankondig, en die teken of wonder kom uit wat hy jou beloof het met die woorde, laat ons agter ander gode aanloop, wat jy nie geken het nie, en hulle dien, dan moet jy nie luister na die woorde van die profeet of na die man wat as dromer optree nie, want die Here julle God beproef julle om te weet of julle werklik die Here julle God lief het met julle hele hart, en met julle hele siel. Nou kom die Here hierso en hy sê, as hy iemand kom en hy kondig 'n wonder of 'n teken aan, en hy sê, kom ons gaan agter ander gode, want ons moet onthou in die Ou Testament, as jy besig was met afvalligheid of valsheid, was dit 'n fysiese afgod. Ja. Goed? Jy kon nog, en dit is wat nou gebeur het, Israel was nog in die vlees deel van die uitverkore volk van God gewees. So hulle was nog die geroepenis, hulle was nog die bekeerdes, hulle was nog die kinders van die Here gewees. En daar was 'n afvalligheid in hulle gewees. Nou sê die Here, as hierdie dromer kom en hy sê, kom ons dien die Baals of die een of ander afgode of wat die geval ook mag wees, en sy tekens en wonders kom uit. Goed. En die Here sê, ek laat hierdie dromer toe, om hierdie leuen vir julle te verkondig. Ek laat toe dat sy tekens en wonders uitkom, om te beproef, om te kyk wat werklik, of julle werklik die Here julle God sal dien. Want as jy vas staan in dit wat waar en reg is, sal jy jou nie steer aan hierdie valse profeet se prediking nie. Yes. Goed, want hy sê in vers 5, maar die profeet of die man wat as dromer optree moet gedood word, want hy het afval verkondig. Nou in die Nuwe Testament hoor ons baie van afval. Die groot afval, die afval wat plaasvind, val af vanuit die gees na die vlees. Nou, in die Ou Testament, om mense afvallig te kon gemaak het, moes daar wonders en tekens plaasgevind het. Die profete het tekens aangekondig, as ons net kyk in Egypte. Amen. Hulle het daai towery gedoen, en daai towerkunste het in vervulling gekom. Dit het uitgekom, dit het gebeur. Maar dit was tekens en wonders van die leen. Ja. Nou, dit is waar, selfs in die Ou Testament, moes hulle versigtig gewees het, vir tekens en wonders van die leen. Dit wat die leen bevestig. Ja, my man, want dit is gewoonlik wat 'n mens aangryp, nê? As daar 'n profetiese woord is en dit kom uit, yes. Of daar is 'n wonderwerk wat plaasvind, wonders en tekens, dit gryp 'n mens se hart aan. En dit maak dadelik dat jy jou hart oopmaak vir iemand, vir 'n profeet of vir 'n bedienaar of wat ook al. En dan kan daai leen deurgevoer word. Yes. En as ons dit kan verstaan, jog, ek sê vir jou, dis nog 'n groot ding hierdie. Ja. Ek moet vir jou sê, dit is 'n groot, groot ding om hierdie te verstaan vandag. Yes. So hierso sien ons selfs Agab, die valse koning, het sy valse profete gehad, en hulle tekens het ook uitgekom, van so aard dat hy hulle weer genader het, gesê, moet ons optrek. Nou al hierdie profete, al 400, gesê, yes, go for it. En nou sê, Dekia het hierdie eisterhorings gemaakt, en gesê, koning, dis hoe julle hierdie vijand sal verstrooi, ensovoorts, ne? Maar Josafat, hy was 'n bietjie meer nigter, hy was 'n bietjie nader in die Here, hy het die Here meer gedien. Hy sê hier vanaf vers 7, is daar nie nog 'n profeet wat ons kan raadpleeg nie? En die koning sê, ja, kom ons lees vers 8, dit is my so mooi. En die koning van Israel antwoord Josafat, daar is nog een man om deur, om die Here te raadpleeg, maar ek haat hom, omdat hy niks goeds kan profeteer oor my nie, maar onheil. Micha, die seun van Jemla. Ja, toe sê Josef van die koning moet nie so spreek nie, yes. Sorry. En so hierso sê,
koning Agab, ek haat hom. Yes. Want hy profeteer niks goeds oor my nie. So hy hoor regtig by die Here. Hy profeteer wat hy by die Here hoor. Yes. En dit is nie volgens sy ore nie, Agab se ore nie. Yes. En al hierdie 400 profete staan hier voor en hulle almal praat uit een mond uit. Yes. Jog, dit is nogal skrikwekkend om daaraan te dink, nê. Ja, as jy vat persentasie gewys, ons ken die woord oorblyfsel, die Here sal die oorblyfsel red, min sal gered word, Matteus 7 ensovoorts. Daai min, in Micha se tyd was dit een profeet teenoor 400 profete. Ja. Ek meen, dis nie eens 10% nie. Hoeveel, dit is nie eens 1% nie. Van die persoon wat reg is. Nou, soos kyk in basis die hele tyd van die konings in die tyd van Israel, was daar letterlik 'n handjie vol mense wat die Here gedien het. Yes. En hier en daar een of twee profete wat God werklik opgewek het om te spreek wat die waarheid is. Nou, Micha was een van hierdie profete. Ja. Hy het nie gespreek wat die koning wil hoor nie. Die 400 het uit een mond uit gespreek. En maklik kan hulle sê, hoe, Micha, denk jy, jy is die enigste een wat reg is? En dis wat Sedekia vir hom gesê het. En ons gaan nou daarby lees. Yes. Prys die Here. Nou kom ons gaan verder, toe word die boodskapper gestuur na Micha toe, en die boodskapper sê vir Micha, weet jy wat, al hierdie profete spreek uit een mond uit, en jy moet ook soos hulle profeteer. So die boodskapper wat deur die koning gestuur is, gee vir Micha die opdrag, jy moet ook praat soos hulle praat. En het hy daar een keer toe ek uitgenooi was, jare terug na kerk toe, toe sê die pastoor vir my, jy moet ook nou so preek. Yes. Sê ek vir hom, nee, jy verstaan nie mooi nie, ek preek wat God vir my sê ek moet preek. Amen. So hy het my voorberei, hy het ook gesê, jy moet nou preek soos die ander manne preek. Ja. Sê ek, dit werk nie so nie. Nou ja, ek was Nooit weer uitgenooi nie, ek hoef het nie te veel te sê nie, ek dink dis die gevolg daarvan. Nou, toe sê Micha, ek sal sê wat die Here sê. Uiteindelik toe kom Micha nou voor die koning en ons lees vanaf vers 15 van 1 Konings 22. Toe hy by die koning kom, sê die koning vir hom, Micha, sal ons na Ramot en Gilead trek om te veg of sal ons dit laat staan? En hy antwoord hom, trek op en hy sal voorspoedig wees en die Here sal dit in die hand van die koning gee. Nou kom Micha en hy sê, ja, trek op. So hy sê nou precies wat die ander sê. Want hy word mos hy gaan gesê, maar hy sê soos die ander manne sê. Hoor mooi wat sê die koning toe vir hom. Hy sê die koning sê vir hom, hoeveel maal moet ek jou besweer, dat jy niks as die waarheid in die naam van die Here tot my moet spreek nie? Toch het hy geweet. Hy het geweet, dis nie. Hy het geweet, Micha gaan die teenoorgestelde profeteer. En nou raas hy met Micha, nou stem Micha saam, want hy wil ons gehad het. Nou is het ook verkeerd dat Micha saam gestem. Nee. Sien jy, ons is mens, ons is een ander specie hoor, en ons denk ons is uniek. Agab en ons is exactly the same. Yes. Nou kom hy vers 17. Hy sê, daarop antwoord hy, ek het die hele Israel gesien. Dis nou Micha. Ja, Micha is een woord wat nou gesê word. Daarop antwoord hy, ek het die hele Israel gesien verstrooid op die berge soos skape, wat geen wagter het nie, en die Here het gesê, hulle het geen heer nie, laat hulle elkeen in vrede teruggaan na sy huis. Toe sê die koning van Israel vir Josafat, het ek u nie gesê nie, hy profeteer niks goeds oor my nie, maar onheil. Sien, en dis nou die ding, nou, ons, dis wat ons nou geleer word in die Christelike kerk, jy moet vir jouself profeteer. Yes. Soos koning Saul uit woede, uit agressie, uit frustrasie. As dinge mos nou nie gebeur nie, dan vat ons die Bybelvers en ons haal dit aan. En ons spreek en ons haal die beloftes aan. En ons doen al hierdie goeders. Ons profeteer oor onsself, want allemaal doen dit, so ek moet dit ook doen. Yes. En die ander ouwe sê vir my toe, hulle het dit gedoen het, hier het voorspoedig met hulle gegaan. So nou moet ek het ook doen. Hulle kan getuig van een of ander wonder en teken, so ek moet dit ook doen. So my man, dit is nogal erg om aan te denk, dat as mense in hierdie dinge vastgevang is, dan wil jy dinge hoor, want jy wil nie nie hoor nie. En dis wat my man sê, jy gaan onderhand aan kracht en geweld, jy gaan in agressie. En dit is wat Agab sy gesindheid ook was. Hy was in agressie. Weet jy wat, ek wil hoor ja. Maar toe jy dit vir my sê, toe weet ek, dit is nie so nie. Maar ek wil dit weet. En dit is soos baie keer hierdie wroeging in ons hart het. Ons weet, weet jy wat, dit is nie wat die Here wil hê nie.
Maar dan hoor ons moet dit. Dit is waar het moet wees. En dan denk ons, maar het is nie so nie. En dit is hoekom ons met hierdie wroeging in ons hart altyd sit. Ons kom nie tot vryheid nie. Ons kom nie tot nigtryd nie. So. Ons begin nie die Here dien omdat hy God is nie. Amen. Ons is al ewig besig met 'n vendetta. Yes. Met 'n ding. Want dit moet goed gaan. Dit moet oorwinning wees. Dit moet. Die Here moet net sê ja. Dit is al wat moet gebeur. Sodat ek voorspoedig kan wees. En weet jy wat? Toe hierdie 400 profete so voor Ag opstaan en ek sê vir my man, dat hulle het na sy oor geprofeteer. Want hy het seker goed na hulle gekyk. Yes. So as een van hulle, en hulle het geweet, hulle het gesien wat het met my gaan gebeur. Yes. So hulle het geweet, weet jy wat, as ek nie gaan profeteer wat die koning wil hê, ek moet profeteer nie, gaan dit met my ook sleg gaan. Yes. En die mens wil nie hê dit moet met hom sleg gaan nie. Is waar. So jy sal eerder in hierdie vloei bly. Yes. En hierdie dinge bly sê en spreek en al die dinge om basis in gunste bly van die meerderheid. Yes. Want onthou die 400 profete was die meerderheid, maar hulle was nie reg nie. So jy bly in daai meerderheid, jy praat soos hulle, jy dink soos hulle, jy sê soos hulle. Yes. Om voorspoedig te wees. Ja, en die woord sê ons moet nie die meerderheid volg in dit wat verkeerd is nie. Dit het die Here al deur Moses gesê. So die meerderheid is verkeerd. Jesus sê, die pad wat na die verderf lei is breed en daar is baie wat dit vind. Maar die pad wat na die ewige lewe lei is nou is min en min vind dit. Ons verstaan dit nie. Micha uit die hele Israel het dit gevind. Uit 400 profete, dis ongeag die populasie. Ons praat net van die geestelike leiers as hy het so kan stel. Een uit 400 predikers was reg gewees. Een uit 400 predikers het die woord van die Here reg gehoor. En toe die woord van waarheid deurbreek, toe hierdie ware prediker vir 'n oomblik saamstem, toe weet hulle maar hierdie ou is, hy is besig met die verkeerde ding. In Agab se hart het hy geweet. En tog toe die waarheid na vore kom, toe sê ja, sien jy? En dit is hierdie selfprofesie wat ons vir onsself maak. As God se woord so sê, kan ons oor onsself profeteer van die môre tot die aand, dit sal nie in vervulling kom nie. God se woord kom in vervulling. In ons lewe en in ons dag en in ons tyd. En God het besluit, dis hoe dit sal wees. En 400 profete se selfprofesie kon nie die woord van waarheid kragteloos gemaak het nie. Kon nie die woord van waarheid gedraai het nie. Hulle het uit frustrasie dit gedoen en ons gaan nou lees hoe die een man sommer vir Micha geslaan het uit woede uit. Ja, amen. Want een uit vier, dink bietjie daaraan. Kom ons deel die hele wêreld op in 400 predikers. Een uit 400 predikers. Kom ons sê daar's 400 kerke in 'n dorp. Wat nie onmoontlik is nie. So dit sê vir ons een uit 400 kerke in 'n dorp, een prediker se woord is die waarheid. Dis skrikwekkend om daaraan te dink. Prys die naam van die Here. Net om vir u te sê, ons loop goedsmoeds agter elke persoon. Kom ons kyk na YouTube. Baie mense kyk preke op YouTube of op Facebook, maar kom ons vat YouTube, want YouTube het ons nou net video's op. 400, kom ons vat dit letterlik, 400 predikers wat jy al na geluister het, se woord is verkeerd. Jo. 400. En daar's een wat piep, een wat piep, waar die waarheid praat. So as dit moet lettervlak, 1 uit 400, so, en jy het seker nog eens na 400 predikers gekyk nie. So, hoeveel van hulle preek die waarheid? Amen. Hulle preek Jesus, maar preek hulle die ware Jesus? Amen. Hulle preek die Bybel uit, maar is hulle interpretasie die waarheid? Yes. Prys die naam van die Here. Nou kom ons gaan verder, vers 19. Hy sê verder, sê hy, daarom hoor die woord van die Here. Ek het die Here sien sit op die troon, terwyl al die hemelse leerskare by hom staan, aan sy regter en aan sy linkerkant. En die Here het gesê, wie sal Agab oorhaal, dat hy kan optrek en val by Ramot en Gilead, en die een het so gesê en die ander een weer so. Toe kom die gees vorentoe en gaan voor die aangesig van die Here staan en sê, ek sal hom oorhaal, en die Here vra vir hom, waarmee? En hy sê,
ek sal uitgaan en 'n leen gees word in die mond van al sy profete. En hy sê, jy sal ooral, ja, jy sal ook oorwin, gaan uit en doen so. En nou, kyk, die Here het 'n leen gees in die mond van al hierdie profete van u gegee, en die Here het onheil oor u gespreek. Daarop het, kom Sedekia, die seun van Kenania, nader en hy slaan Micha op die kakebeen en sê, hoe dan het die gees van die Here van my af weggegaan om met jou te spreek? Die gees van die Here in ons dag en tyd, die gees van God, Johannes 16 kan jy gaan lees. Die gees van God getuig, Johannes 14, 15 en 16, getuig van die woord. Die geskrewe woord, die Bybel wat ek en jy het, is geïnspireer deur God se gees. Amen. God se gees het mense geïnspireer. Ja. Om die woord neer te pen. God se gees getuig van sy woord. Jesus sê, die skape ken die stem van die herder. Wat is die stem van die herder? God se gees is vir meer as 2000 jaar, het hy mense geïnspireer, hy het Jesus geïnspireer, hy het die disippels geïnspireer, hy het profete geïnspireer om woorde neer te pen wat van God af gekom het. God sal nie duisende jare belê in mense deur middel van die krag van sy Heilige Gees om op die einde van die dag te sê, julle moet dinge glo wat nie in die Bybel staan nie. God, hierdie Bybel wat ons het, is deur bloed ingegee. Elke liewe woord wat jy daar lees, het deur persing en deur drukking gekom. Selfs ons vertalings wat ons het, net deur persing, deur bloedvergieting. Mense het letterlik hulle lewe gegee, is gemartel en gedood en verwrig en op brandstapels aan die brand gesteek, dat ek en jy 'n Bybel kan hê. En God se gees getuig van dit, en wanneer jy die woord van die Here lees, en jy verstaan dit in waarheid, dan praat God met jou. Amen. Dis vir my so mooi, gister toe ons met Riekie praat, en sê die mense vir hom, het jy nog nie die stem gehoor nie? Hy sê, wat se stem? Hy sê, want mense sit sommer net so, en ons ken hom. Mense sit sommer net so en sê, die Here het nou net vir my gesê. Maar hoekom sê die Here nie vir ons wat in die woord staan nie? Ja, my man, dit is skrikwekkend. Baie keer as jy daai stem hoor en jy gaan kyk na wat die woord sê, is dit totally teenstrydig teen mekaar. Yes. En dit is wat die woord sê, as daai profeet wat geprofeteer het of die dromer se woord uitkom, moet dit jy glo nie. Want jy moet die woord ken om te weet, dis ander gode wat jy nou agteraan stap. Yes. Dis ander dinge wat hierdie persoon jou na toe lei. Yes. En baie keer, ons as kinders van die Here, as iemand gesê het, die Here het met my gepraat, dan is ons ore net so gespits. Mm. En ons vat alles vir soetkoek. Yes. Ons gaan nie na, en weet jy wat, dit is wat ons sê, dat ons praat gister so met Riekie ook, as jou fondasie nie gerig is op die woord nie, as jy nie tyd in sit nie, weet jy wat gebeur deesdae? En ek dink, dit is die groot probleem van kinders van die Here. Alles moet vinnig wees. Ja, ek moet vinnig verstaan, ek moet vinnig hoor, ek moet gou 'n preek. Ek verstaan nie nou wat in die Bybel staan nie, so ek gaan kyk gou 10 preke. Yes. Ek het 'n idee wat nou aangaan, maar ek het nie self gaan lees nie. Ek het nie gaan tyd in sit nie. Soos met die Bybelskool ook, mense is nie bereid om tyd in te sit in die Bybelskool en waaragtig hulle fondasie reg te kry nie. Want as jy nie 'n fondasie het nie, gaan jy agter enige afgod aangaan. Yes. En dit is wat ons ook besef in hierdie tyd, dat dis die enigste manier om die gees op die proef te stel. Yes. Hoe weet ek iemand is reg? Hoe weet ek iemand is verkeerd? Ek kan vir jou sê, ek hoor 3 woorde, dan weet ek, Yes. Ek hoef nie eens 'n ou se hele preek te luister nie. Ek hoor net die begin, dan sê ek vir jou nee. So wat gebeur? Yes. Die woord van die Here in my wat lewend is, sê onmiddellik, van die gees oortuig my onmiddellik, hierdie is 'n valsheid. Yes. Maar as ons nie die woord gaan ken nie, en ons wil allerlei binne dinge buite die woord, dan klink dit vir ons goed. Yes. Ons begin agter mense aan praat. Ons begin stories praat, maar dit is nie vrymaakend nie, dit is nie krag nie, dit is nie. En ons het weer so mooi gelees in die skrif weer, dat dit gaan nie oor woorde nie. Dit gaan nie oor gepraat nie. Dit gaan oor die krag van God wat ons moet losmaak, die verlossing, die vrymaking. So as jy nie gaan verstaan wat in die Bybel staan nie, gaan jy agter hierdie dinge aangaan. Goedsmoeds. Yes. Want jy gaan nie wil uitvoel nie. Ja, want koning Agab en sy profete het nie 'n skriftuurlike fondasie gehad nie. Yes. Josafat het nog 'n skriftuurlike fondasie gehad. En, maar Agab en sy profete het glad nie. Nou,
Dit is waarom die leengees na hulle toe kon gestuur word. En wat interessant is, kom ons leed gou hierdie gedeelte. Hy sê die hemelse leerskare, en ek wil hê u moet iets verstaan vandag. Ek gaan vir iets verduidelik, so alles wat jy nou besig mee is, sit dit en luister. Hy sê die hemelse leerskare, ons dink as ons dink aan hemelse leerskare, gaan dit net oor God se koninkryk. Het aan sy regter hand en aan sy linkerhand gestaan. Nou sê die woord van die Here in Matteus 25, en hy sal die skape van die bokke skei. Die bokke aan sy linkerhand, en die skape aan sy regterhand. En vir die wat aan sy regterhand is, het hy gesê, beërf, geseëndes beërf die koninkryk van die Here. En aan die aan sy linkerhand het hy gesê, vervloek is julle. Julle is die vervloektes. Nou die hemelse leerskare, ons sien altyd die hemelse leerskare net as God se koninkryk. Dit is alles in God se koninkryk. Dis alles in die geestelike wêreld. Dis Satan se koninkryk en God se koninkryk. Dis die hemelse leerskare. Want die aan sy linkerhand is die bose, die aan sy regterhand is God se koninkryk. Dis wat dit hier simboliseer. So dit is net amazing om aan die volgende te dink. Wanneer God besluit om iets te doen. En dis ons waar ons ou beperkte gedagtetjie inkom. Ons dink God is hier een kant in sy hemel, daar in sy hoekie, soos wat ons baie keer is. En Satan is nou hier in sy hoekie en hy doen wat hy wil en God doen wat hy wil en hulle weet nie van mekaar nie. God is so kragtig, hy is so regverdig, niks en niemand kan hom intimideer nie, nie eers die duivel homself nie. Yes. Nou het God besluit, hy wil Agab vernietig, want Agab is 'n goddelose koning, en hy het die hemelse leerskare, Satan se koninkryk, sy demoniese magte, laat kom, en sy koninkryk ook, en hy het met al twee gespreek. God is nie bang om met die duivel te praat nie, jy het dit geweet. Yes. God is nie bang vir die duivel nie. Hy praat met hom. Nou praat hy met die duivelse magte, hemelse leerskare, en met sy koninkryk ook. En hy sê, wie sal koning Agab oorhaal om so hardkoppig te wees, om in hierdie oorlog in te gaan, want ek wil hom doodmaak in die oorlog. Nou kan jy vir my sê, joh Stanley, nou praat jy goeders wat verskriklik erg is. Kom ons gaan na Job. Ek gaan nou nie alles lees nie, ons almal ken die verhaal van Job. Job, op 'n stadium met die seuns van God voor Job gekom. Dis nou Job 1, voor God gekom. Dit is nou, kan jy alles in Job 1 gaan lees. Toe die seuns van God hulle voor die Here gestel het. Nou het die seuns van God gaan dit oor kinders van die Here. Ek het 'n volledige boodskap hierop bedien. Ek gaan nou nie in die detail ingaan nie. Dis nie engele en bonatuurlike wesens nie. Dis deel daarvan. Nou die kinders van die Here het besluit hulle wil die Here dien. Selfs in Job se tyd was daar mense wat as kinders van God of seuns van God bekend gestaan word, soos wat jy vandag Christene kry wat bekend staan as kinders van die Here. Ja. Nou terwyl hy die Here gedien het, toe het Satan ook onder hulle ingekom. Nou hier op aarde, nie in die geestelike wêreld. Want God sê, wanneer ons hom dien, yes, kom ons saam in hemelse plekke. Ja, so ons siel is daar. Ons siel is voor die koninkryk van God. Ons is daar die poorte. Ons is in die poorte. Yes. Selfs Josia, het Satan gekom en hom aangekla. En in die hemele was sy mond aangeraak met 'n vuurkoel. Hier op aarde het hy nie die vuurkoel gevoel nie. Yes. Hy was hier op aarde was hy in 'n tempel gewees. Maar in die koninkryk van God was hy voor God se koninkryk en 'n engel het 'n koel vuur van die altaar afgehaal en sy mond aangeraak. Alhoewel hy geen ervaring op aarde gehad het nie. Yes. Hy het nie op aarde gevoel hier brand sy lippe nou nie. So geestelik was hy gereinig al in die Ou Testament. So wanneer ons die Here hier dien, is ons in hemelse plek en dis selfs wat in die Ou Testament gebeur het. Hulle was voor die aangesig van die Here gewees. Ja. En in dit het Satan ook daarin gekom. En God is nie bang vir die duivel nie. Want wanneer God iets besluit, wanneer God iets doen, dan is die duivel ook daar. Die hele wêreld lê in die mag van die bose. Ons worstelstryd is teen die bose en geeste en magte van duisternis in die lig. Yes. So ons is in 'n geestelike wêreld. Amen.
Ons verstaan nie hoe groot is God se krag en heerlikheid en majesteit en al die dinge nie. Ons is hier nou in ons hoekie en ek moet nou hier my huisie self en hier so dat die duiweltjie hier uitbly. Nee. Ons is in 'n geestelike wêreld. En wanneer God 'n besluit maak, dis hoe regverdig sy liefde is. Hy nader tot die duiwel om te sê, hoor hierso, ek gaan, het jy iets om te sê? En hy sê vir die duiwel, het jy opgelet, het jy my diensknegt Job opgelet, my kind Job. Hy is vroom en regverdig. God sê vir hom, het jy gesien Job? En natuurlik weet ons wat gebeur, die eerste keer het hy al sy besittings geëis, en die volgende keer het hy sy gesondheid geëis, behalwe sy lewe. En in dit, nadat die Here sy nadat Satan sy gesondheid geëis het, het die Here vir hom gesê, jy kan sy liggaam aanraak, maar jy mag hom net nie, nou, spaar net sy lewe, jy mag hom nie doodmaak nie. So, Satan het geëis van God. God het gespog met Job. Sien jy my knegt Job? Hy is vroom en opreg. Sê Job, ja, Satan, ja, die duivel, omdat hy dien, dit is, omdat hy so goed is vir hom, daarom dien hy. So Satan het 'n aanklag teen Job ingebring, omdat hy God gedien het. Yes. So baie keer voel ons, as ons nie die Here gaan dien, gaan dit sleg gaan met ons. As ons die Here dien, gaan dit goed gaan met ons. Yes. Ons moet vandag iets verstaan. Daar's 'n hemelse koninkryk. Yes. Wanneer God besluit om iets te doen, die duiwel is as aanklaer daar, Openbaring 12 praat daarvan. God praat met die duiwel. Hy het nie gemeenskap met hom, hy praat met hom en hy beveel hom en wat vir my goddelik is, my vrou. Ja. Satan kan niks doen sonder God se beveel nie. Sonder God se beveel nie. Daai leengees. Satan kon nie Job se lewe gevat nie. Hy mag nie en hy mag nie sy gesondheid aangeraak het nie voor die Here om die tweede keer die bevel gegee het nie. Yes. Nou as ons terug gaan na Agab ook. Omdat Agab se profete leenprofete was, Agab self was verkeerd geweest. Het die leengees, die aan sy linkerhand, hierdie bose gees. En ons gaan nou 'n bietjie praat oor hierdie bose gees. Het gesê ek sal hom oortuig. Hy sê hoe sal jy? Ek sal 'n leengees in sy profete se monde word. Ja. En hy sê, ja, jy sal oortuig. Gaan en maak so. So God het op daai oomblik die demoniese leengees wat reeds daar bestaan het, het hy toestemming gegee om in 400 profete in te vaar en vals te profeteer. Ja. Skrikwekkend. Nou hoekom? Want hulle was reeds oop gewees daarvoor. Ja. Nou Micha was nie oop gewees daarvoor. Yes. Micha het hy kon niks aan Micha doen, ja. Ja, hy ja, kon niks aan Micha doen nie. Want die God het nie gesê, gaan in Micha nie. Gaan in daai, en hy het gesê, van al hierdie profete van u, die leengees het gepraat van die profete van Agab. Hy moet daarin 'n leengees word. So wanneer God beveel, gebeur dit. Amen. Selfs die demoniese magte is onderworpe aan God se stem en God se wil. Yes. En nou ons moet weet vanuit die woordheid, wat is God se woord? Wat is sy wil? Ons moet hom sy stem leer ken vanuit die woordheid. My man en my sin om te dink dat Micha het die Here gaan soek. Yes. Die profete het geprofeteer. Yes. Maar Micha het die Here gaan soek en die Here het al reeds in sy hart gepraat. Hy het al reeds van hierdie gesig gewys. Wow, dit is wat gebeur, dit is hoe dit gaan gebeur en alles. So Micha het hom nie soveel gesteer aan die leengees nie. Hy het geweet, weet jy wat, ek het klaar by die Here gehoor wat gaan gebeur. Yes. Ek het klaar geweet dat Agab doodgaan. Ek het geweet die Here wil hom verwoes. Yes. En al hierdie dinge, so hy kon hom nie steer daaraan nie. En dit is baie keer wat 'n mens dalk vra, hoe weet julle dan nou die hele tyd as daar 'n valse ding is? Gaan soek God. Gaan soek sy woord, gaan lees sy woord, gaan hou gemeenskap met hom, sodat hy in jou hart kan praat en deel en suiwer en skoon maak en reinig. Sodat wanneer daai leengees kom, dan herken jy hom. Dan weet jy, hierdie is 'n leengees, hierdie is nie God se gees nie. Yes. So dan steer jy nie staan nie, jy val nie onder dit in nie. En nou, Sedekia, hy was nou die leier, lyk my, van hierdie profete gewees.
Hy slaan sommer vir Mega op die kakebeen. Hoe het die gees van die Here van my gewyk? Ja, want Sedekia, die leengees was in jou. Die leengees was in jou, want jy was besig met kompromie. Jy was besig met die bals. Jy was besig met die wêreld. Jy was besig om 'n goddelose koning te ondersteun. Yes. En dis wat na die ware koning lyk, wat deur God ingestel is, wat na die ware koning lyk. Maar hy is nie. Nou wat gebeur het met Micha? Wat het toe gebeur toe hy nou die waarheid profeteer? Het dit toe begin goed gaan met hom? Nou kom ons, lees net gij wat koning Agab gesê het, wat hulle met Micha moes doen. Dit is in vers 27. En jy moet sê, so spreek die koning, sit hierdie man in die gevangenis en spysig hom met brood van verdrukking en water van verdrukking totdat ek behoue thuis kom. Dit is koning Agab wat gesê het, sit vir Micha in hierdie gevangenis en spysig hom met brood van verdrukking en water. Maak hom vol met verdrukking. So as jy die waarheid praat, mense slaan jou simbolies en partyke letterlik sommer jou op die kakebeen. Hulle sorg dat jy in verdrukking ingaan. Hulle gedagtes in hulle harte steen. Die Here sê, wee jou, as almal goed van jou praat, want so het hulle ook aan die valse profete gedoen. Soos die meerderheid goed praat, sit ons met 'n probleem in ons lewe. Ons sit met 'n kragtige probleem en ons soek oral aanvaarding. Dink weer daaraan. 1 uit 400 predikers het die gees van die Here in sy lewe gehad en toe hy die woord van God gespreek het, was hy vervolge. Hy was gespysig met verdrukking. Halleluja, loof die Here. En so in ons dag en tyd waar ons vandag in is, word ware bedienaars, jy wat die waarheid glo, word deur mense om jou gespysig met verdrukking, halleluja, want hulle draai teen jou, hulle beskimp jou, hulle sê jou sleg, hulle sê jy loop met die Bybel onder die arm, en ek weet nie wat se dinge, alles nie, halleluja. En met jy is reg. Ja. En ek denk daai beskuldiging, wat jy so skuldig oor voel altyd, kan vandag afval. Yeah. Denk jy, net jy is reg. Wel, as ek die woord ken, as ek die gees van die Here in my lewe het, as ek die woord bestudeer en 'n verhouding met die Here het en die waarheid praat, kan ek nie instaan vir die 400 wat vals praat nie. Ja, as ek die waarheid praat, praat ek die waarheid. Ja, dit maak mos nou nie saak nie. Dan kan ek mos glo ek is aan die enigste wat die waarheid praat, want ek praat mos nou die waarheid. En dit is die groot ding, baie keer voel ons so skuldig oor hierdie dinge, dat ons gaan terugsak. En dat ons so skuldig voel, dat ons baie keer agter mense begin aanpraat, om ook maar net weer gewild te raak. Yes. Onthou net, as jy die woord van waarheid bedien, kan ek vandag vir jou sê, hier sit ek in Stanley, jy is nie gewild nie. Dit is so mooi wat die woord sê, jy is die afskraapsel. Jy het 'n skouspel geword vir die wêreld. Yes. Almal sien jou verdrukking, almal sien jou swaar kry. Yes. Almal sien waardeur jy gaan en almal bly trap en sê en tekeer gaan. En ek kan vir jou sê, baie keer kom mense op ons af. En hulle luister die woord en hulle hoor, wow, hier is iets anders, hier is 'n woord van waarheid en krag en heerlikheid. Maar nou wil hulle dit vermeng met die leuen. En weet jy wat, op die ou einde van die dag raak hulle so kwaad vir jou. Hulle blok jou, hulle spam jou, hulle haal jou van alles af, jy kan nie weer naby hulle kom nie. Dis vyandskap. So wat gebeur, die waarheid bring vyandskap, die waarheid bring verdeeldheid. Die waarheid bring baie keer vir jou daai verdrukking in jou lewe. Yes. En jy dink dit gaan anders gaan. Yes. En dis baie keer 'n skok. Dis baie keer 'n skok in ons lewe van Here, as ek dan nou die waarheid bedien, moet met my goed gaan. Yes. En die woord sê hulle sal jou haat. Haat. So wat is haat? Hulle wil niks van jou weet nie. Yes. Hulle wil nie jou naam hoor nie. Nou hier kom die Here en hy praat van hierdie leengees. As mense hart oop is, hy sê in Deuteronomium 13, dat selfs die leenprediker se woord kan uitkom. En nou God het finale autoriteit. So, as ons die waarheid bedien, soos Micha, dan sal die leengees nie na ons toe kom nie. Yes. Maar terwille van die waarheid sal daar vervolging wees. Ja. Maar as 'n mens besig is met 'n leen saak, weet jy wat gebeur? Dan kan God ook die gees van die bose na ons te stuur. Hy sê vir my Stanley, wow, dit was Ou Testamenties. Ja. Ok, kom ons lees gaan Nuwe Testamenties. 2 Tessalonisense 2 vers 9, daar is in Romeine 1 ook, maar gaan hierdie skrif lees, want hy som alles op. 2 Tessalonisense 2 van vers 9.
Hy wie se koms is volgens die werking van Satan met allerhande kragtige dade en tekens en wonders van die leen. So Satan, wanneer hy homself openbaar, kom ook met kragtige dade en tekens en wonders van die leen. Ons moet dit verstaan vandag. Ons moet verstaan as jy bijvoorbeeld van die bloedpleit saak. Mense is ek hierdie bloed gepleit hierdie duivel en hy toe weggegaan van my af. Wonders en tekens van die leen, want is ons skriftuurlik om die bloed te pleit. Goed, net so terloops. Ja, dan word ons van ons voete afgeslaan, maar die ouwe sê dan dit gedoen, en nou hoe sê jylle dis verkeerd? So jy word van jou voete afgeslaan. Joch, maar hoe kan jylle die hele tijd sê dis verkeerd? En as jy dit kan verstaan vandag, dan besef jy, maar hy het die kracht door die tekens van die wonders van die leen. En dis nuwe testamenties, nou 2 Thessalonsense 2 vers 10. Hy sê, en met allerhande verleiding van ongeregtigheid in die wat verlore gaan, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie. Wat sê die Here in Deuteronomium 13? Ek gaan hierdie valse prediker toelaat en dat sy tekens gaan uitkom om te kyk of julle die Here julle God werklik lief het. Sure. Nou kom hy hierso en hy praat van mense wat hierdie liefde vir die waarheid het nie. Galasiërs 3 praat van hoe die mens afval uit die, hy sê, wie het julle betower om van die waarheid, om die waarheid ongehoorsaam te wees? So daar is een gedaante van godsaligheid, daar is een uiterlijke vertoon, nou kom ons lees verder, nou as ons nie een liefde vir die waarheid het nie, wat sê hy van vers 11? En daarom sal God hulle die kracht van die dwaling stuur om die leen te glo, so dat allemaal geoordeel kan word wat die waarheid nie geglo het nie, maar bewaar gehaat het in die ongeregtigheid. Die kracht van die dwaling gestuur, die leen gees gestuur, nou hier sit ons met 'n probleem. God stuur die kracht van die dwaling, wanneer die mens nie die waarheid wil aanneem om gered te word nie. Mense verklaar, en dis wat die woord van die Here sê, hulle eer my met hulle lippe, maar hulle hart is ver van my af. Hulle is belei dat hulle God ken, maar hulle verloon om deur hulle werke. Yes. Nou, wanneer ons ons hart oopmaak vir die leen, en dit is waar ons as kinders van die Here begin kleitrap, ons grawe nie diep in nie, om diep in te grawe, is nie net bo langs, vinnig gauw 5 minute preekie hier, vinnig een antwoord daar, pitkos hier, toebroekie hier, soos die mense dit noem nie, nee, een koringkorrelkie hier, en een versie daar, en een ding daar nie, nee, om diep in te grawe, is om voor die aangezig van die Here te kom, en seker te maak, dat dit wat jy glo, is die regte ding wat jy glo. Yes. Ons het mense in ons bybelskool, wat binnen 2 dae vak doen, dis onmoontlik. Binnen week een vak doen, dis onmoontlik. Dit is onmoontlik. Net om my skrifte te lees, gaan jy meer as 'n week vat. So, jy grawe nie diep in, jy is nog steeds die bo langs besig met 'n ding. Ja. Nou die groot ding is, nou sê die Here, hy stuur die krag van die dwaling. Hy stuur die bose gees. Daai bose gees stuur hy vir die persoon wat nie die waarheid wil aanneem nie, wat nie wil moeite doen met sy geestelike lewe nie, wat nie wil diep ingaan om sy huis op die fondament, op die rots te bou nie. Dis Nuwe Testamenties. Nou kom die woord in Openbaring 13 en hy sê die wonders en die tekens wat aan die dier gegee is. En die enigste manier om uit die klauwe van die duivel uit te bly, is om die waarheid aan te neem, gemeenskap te hê met die Here, om te begin volg en om te begin dien, in gees en in waarheid. Amen. Nie, hoor sê hier en hoor sê daar nie, enig iets wat buiten die skrif is, in konteks met die skrif is, is nie gees nie. Die gees van die Here lei ons volgens die skrif is nigter. Amen. Die skrif is waarheid, net so nigter as wat ons hier sit. Ons is nie in 'n beswyming nie. Yes. God is nigter, hy is by homself. God is nie dronk nie, hy is nie besope nie. Hy sal nie jou besope maak nie. Amen. God is nigter, ons moet 'n besluit rationeel neem. Ons moet ons daaglikse lewe inrig volgens, ons moet leringe aanneem volgens dit wat waarheid is. Sodat die waarheid ons kan lei, wanneer ons dan besluit te maak, is dit in die waarheid. En God is trek dan voor ons uit, en ons wees sal dan voorspoedig wees, soos wat hy dit wil hê. So hierso kan ons sien, die krag van die dwaling, om die leen te glo, vir hulle wat nie 'n liefde vir die waarheid het nie.
Romeine 1 praat daarvan hoe hy die mens oorgee aan slegte dinge, aan slegte gesindhede. Dis nie dat dit die sleg uit God uitkom nie. Die sleg is daar. Die bose gees is daar. Nou kom ons kyk. Nou praat hy hier van die krag van die dwaling wat hy gaan stuur. So dis die bose. Die bose gees. In Agab se tyd was dit daar gewees. Ek wil net gou iets sê. Dit was nou vir my so mooi toe ek nou daaraan dink. Dat met dit. Wat was die man wat die horings gemaak het? Sedekia. Hy het tyd gaan spandeer nê, om hierdie uiterlike ding te doen. En hierdie manifestasie vir hom kom wys. Wow, Agab, jy gaan nou soos met hierdie horings gaan jy nou hierdie koning, jy gaan jy nou hierdie volk stoot. Prys die Here, ek weet wat jy wil sê. So waarmee is ons besig vandag? Waarmee is ons besig vandag? Waarmee hou ons onsself besig? Met uiterlike dinge wat jy besig is om vir jouself te maak, beelde wat jy vir jouself besig, rampshorings en ek gaan nou so en ek gaan so oorwin en ek gaan blaas en dan gaan die stad se mure val en dit is wat ek gaan doen en dat is wat ek gaan doen. In plaas daarvan om die Here te gaan soek. In plaas daarvan om die woord te gaan lees. Want onthou net, hy het nou tyd spandeer om hierdie horings te maak. En hy het hom nou voor die koning gebring en dit lyk soos geestelik. Dit lyk soos krag koning. Jy gaan nou soos met hierdie horings gaan nou hierdie volk gestoot word. So hoeveel keer sê ons dit nie vir mekaar nie? Hoeveel keer hou ons nie mekaar op met hierdie valshede nie? Manifestasies, dinge wat jy kom sê, wat jy uiter. Dit het nie krag nie. Dit het geen krag nie. Daai wapenrusting wat jy elke dag so aantrek, daai bloed wat jy elke dag so pleit. Die vlaggies wat jy salf. Die vlaggies wat jy waai en jy voel dis krag. Jy voel dis waarmee jy gaan oorwin. Ja. Nee. Jy gaan oorwin om die woord van die God te begin ken. Om waaragtig die woord te lees. Wanneer jy iets hoor en dit maak vir jou die mekaar, gaan soek in die woord. Jy gaan die antwoord al kry, ek kan vir jou dit beloof. Wanneer iemand met jou begin praat buite die woord en hy sê, weet jy wat, ek het 'n openbaring groter as die Bybel gekry. En jy spits jou oor en net so jy dink, wow, hier is 'n geestelike mens. Weet jy wat, kom terug woord toe. Gaan sê, Here, staan dit in die woord. Gaan ek dit daar kry. En ek kan vir jou sê, jy raak so vry. Jy raak kalm, jy raak vredevol in jou geestelike lewe. En jy begin werklik die Here dien. Mm. En niks, daai woord, daai winde, onthou jy, dis winde, nê? Jy staan. Mm. Daai winde is gedurig daar, dit kom nie jou huisie staan en een keer in jou lewe kom 'n wind en hy kom kyk soos die wolf of hy omwaai of nie. Dis 'n standhoudende saak. Staan jy op daai rots? Die een dag hoor ek mense staan, die volgende dag hoor ek hulle het al lankal afgeval, waar hy wind het gekom. Dan staan daai huis nie, want jy het nie gaan diep ingrawe nie, jy het die woord gaan lees nie. Ek kan vir jou sê, dit is, baie keer kyk mense op na Stanley. En hulle dink, wow, waar kry al die dinge en waar kry al die mooie dinge en so aan. En ek het ook lank so gevoel en ek was jaloers daarop. Ek was jaloers dat hy verstaan. En weet jy wat, die dag toe ek besef, ek kan maar op jaloers wees, gaan doen iets daaraan. Gaan lees die Bybel, gaan bid, gaan soek die Here, gaan soek sy aangesig. Weet jy wat, dan begin jy besef, dis waar jy dit kry. Prys die Here. Nie in een of ander boek of in een of ander encyclopedie nie. Nee, voor die aangesig van die Here. En weet jy wat, dit kos 'n prys. Jy betaal 'n prys vir elke ding wat lewend word. En ek en my vrou kan baie getuig en ons moes letterlik van huise en karre moes ons besluite gemaak het terwille van die evangelie, nie terwille van ons eie hebsugtigheid nie. Terwille van die evangelie het ons aardse besittings verloor. Ons en ons kinders het op straat gesit, ons het onder krag en water gesit vir maande, ensovoorts. En terwille van die evangelie moes ons 'n prys betaal het. Yes. En dan raak die woord lewend in 'n mens. Amen. Want die Here sê in Deuteronomium 8, hy sê, ek het jou verootmoedig, ek het jou laat honger ly. Gaan lees Deuteronomium 8 ook. God sê, ek het dit gedoen, om te weet wat in jou hart is, en dat jy kan weet, jy kan weet wat in jou hart is, en dat jy kan weet, mens lewe nie van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitkom. Want as die woord lewend raak, dan voel jy, Here, ek voel gestig, ek voel gevoed, ek voel gebou, ek voel in oorwinning, halleluja, maar maak nie saak wat die omstandighede is nie, jy breek deur in jou hart geestelik, en jy loof, en jy prys, en jy dien die Here, halleluja. Soos die woord lewe, as God die woord lewend in ons wil maak, moet ons prakties is deur dinge gaan. Amen. My man, net is my sommer om te dink dat Micha het glad nie omgegee dat hulle hom haat nie. Hy het glad nie omgegee dat hy uitgeskei was nie. Want weet jy wat, as jy werklik die woord van die Here in jou hart as fondasie het, gee jy nie om nie. Yes. Daar kan 1000 predikers om jou wees en jy hoor net ja, whatever.
Want weet jy wat, jy verstaan, dit is nie die gees van waarheid nie. En dit kan jou nie meer intimideer nie. En weet jy wat, ons laat hierdie goed ons intimideer. Jy hoor van 'n wonderwerk, jy hoor hoe mense getuig, jy hoor hoe mense besig is. Ek het by die Here gehoor en ek het 'n gesig gesien en ek het 'n droom gedroom en ek het dit en ek het 'n openbaring gekry. En jy laat jou intimideer. Maar weet jy wat, as jy vas staan in die woord, dan kom daai dinge. Hulle kom jou pad langs elke dag. Ja, en ek wil hê jy moet dit vandag verstaan. Elke dag van jou lewe hoor jy 'n getuienis, hoor jy 'n ding wat gesê word, hoor jy die mense, hoor die stem van die Here en al hierdie dinge, so dit kom elke dag jou pad verby. Yes. Maar jy staan, want jy weet wat sê die woord van die Here. Dit kan jou nie intimideer nie, want as enigiets jou gaan intimideer, gaan jou huisie val. Dan gaan jy voel, het hulle nie maar 'n punt beet nie? Mm. Jo, het ek dit nou nie? Jo, het ek dit nou? En dan gaan begin jy. En weet jy wat, nou, as jy sien, is jou hele fondasiekie daarmee. Ja, en ek meen, ons kan almal, ons weet almal, hoe mense hulle met die, soos hulle sê, of the drop of the hat, jou, hulle rug teen jou draai, wanneer jy die waarheid glo. Amen. Maar dan word ons geskit, dan wil ons nog steeds achter die leen aangaan, ons wil steeds guns by die leen soek. Ons wil goedkeuring by die leen soek, al is het familie en vriende, ons wil goedkeuring, God sien my kinders en my vrou en my ooms en tannies en neefs en niggies as individue. Yes. As ek nie die Here dien nie, het my is ek nie 'n broer van my vrou nie. Ek is nie 'n kind van die Here nie. Ek bly 'n individu. En God sien individue raak. Ja, amen. As ek nie die Here dien nie, gaan die Here nie my spesiaal behandel terwille van my vrou en my sien ook as 'n kind van die Here wat nou nog net so 'n bietjie kans nodig het nie. As ek nie die Here dien nie, dien ek hom nie. Of as jy besig is met 'n leen evangelie. Yes. Jy, dit is net hoe dit is. Jy kan jouself nie laat intimideer deur dit nie. Yes. Skei jouself af, gaan aan. En ons besef vandag die erns van hierdie saak. Ek dink, jy het nog nooit so verstaan nie. Jy het nog nooit so gelees nie. Dat weet jy wat, jy moet jou afskei. Jy is besig met die duivel. Dit is 'n duivelse leen gees wat in daai persoon is met kragtige wonders en tekens. Ja, want die woord sê vir ons, want op dan is die krag van die dwaling om die leen te glo. Dis die leen gees. So wat is hierdie leen gees? Wat word hy genoem? Ja. Prys die Here. Kom ons lees 'n bietjie wat sê die Bybel. This is amazing. 1 Johannes 4 vers 1. 1 Johannes 4 vers 1. Geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. So is daar 1 of 2 valse profete? Baie. Is daar 3? Menigtes, Paulus beskryf dit as menigtes, menigtes en baie beteken, dis hope op hope op hope op hope op hope, predikers. En as ons nou dit wil letterlik vat, kyk in Elias se tyd was dit nog erger geweest. Hy was een uit die hele volk van 10,000 en dalk 100,000 geweest, wat opgestaan het vir dit wat waar en reg was. Micha was dieselfde, dis nou net predikers gemeet teen mekaar. Nou hoeveel in die volk in die tyd van Micha het die Here gedien? Dit was ook 'n handjie vol. Minder as 1% van die bevolking het werklik die Here gedien. Die ander het net 'n gedaante van godsaligheid gehad en hulle was besig met hulle eie ding. Dit was die leengees. Glo nie elke gees nie. Want baie valse profete het in die wêreld, want Satan openbaar hom deur mense, dan net God verkondig die evangelie deur predikers. Satan verkondig sy leen deur mense, deur sy valse predikers. Nou kom ons lees vers 2 en 3. Hieraan ken jy die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. En elke gees wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. En dit is die gees van die antichrist waarvan jy gehoor het dat hy kom. En hy is nou al in die wêreld. Nou, ek wil net gaan iets hier vinnig verduidelik. Hy praat van baie valse predikers. Nou, hierso noem Johannes iets van mense wat nie bely dat Jesus in die vlees gekom het nie. Dis nie die enigste leen prediking wat bestaan nie. Hierso het Johannes 'n spesifieke ding aangespreek wat in hulle dag en tyd op die voorgrond was. En hy sê, wanneer iemand kom met so 'n oortuiging,
is dit die gees van die antichrist. Wanneer iemand kom met enige ander leenprediker, nou die res van die Nuwe Testament kan ons lees, Paulus skryf baie van leenpredikers, hoe hulle agter Joodse gebruike aangaan, hoe hulle besig raak met volle evangelies winsgewend, hoe hulle moetswilliglik sonde doen, hulle moetswilliglik agter dinge aangaan. In Openbaring praat die Here met die gemeentes ook, hoe daar word ook sekere ander dinge gelys, wat die kerke, die christelike kerke nagevolg het. Een of twee leerstellings in hulle geleedere wat gemaak het dat hulle vals is. Nou enige valse prediking is die gees van die antichrist. Enige valse prediking. En hy sê, glo nie elke gees nie. Nou hy praat ook in Timoteus, praat hy van leringe van duivels en mense. Dan sê hy, dit is mense wat sê, jy moet sekerlik uiterlike dinge doen. Jy mag nie dit eet nie, en jy mag nie dat eet nie, jy moet dit aantrek, jy moet sabbate en feeste weer onderhou. Hy sê, dis leringe van duivels en mense. So, daar is baie valse leringe. Johannes praat hier maar van een. En hy sê, dis die antichrist. Dis die gees van die antichrist. Wat deur valse predikers werk. En waar kom... So dit is nou die leengees, wat ons nou daar gelees het, van yes. Wat deur hierdie predikers kom praat. Yes. En hy sê vir jou, jy mag nie dit eet nie, jy mag nie dit doen nie, jy moet die sabbat onderhou, jy moet die feeste weer onderhou, jy moet dit... Nou, ons sien dit net as 'n mens wat praat, en 'n mens wat 'n opinie het. Maar vandag kan ons verstaan, is 'n leengees in die prediker. Yes. So dit is 'n duivel wat deur hom praat. Yes. Dit is skrikwekkend om na te denk, is 'n duivelse leerstelling. Joh, dit is skrikwekkend. Hy sê in 1 Johannes 2 vers 18 en 19. Kinders, dit is die laaste uur. En soos julle gehoor het dat die antichrist kom, bestaan daar ook nou baie antichriste, waaruit ons weet dat dit die laaste uur is. Hulle het van ons uitgegaan, maar hulle was nie van ons nie. Want as hulle van ons was, sou hulle by ons gebly het. Maar het moes aan die lig kom dat hulle nie almal van ons is nie. So hierso sê Johannes in beide 1 Johannes 2 en 1 Johannes 4, ons het gehoor het gaan kom, maar dis reeds hier. Dis al 2000 jaar gelede. Het ek gesê, dis reeds hier. Maar nou kan ons terug gaan na Agab toe, hy was reeds daar. Ons kan terug gaan na Job toe, hy was reeds daar. Ons kan terug gaan na die tuin van Eden toe, hy was reeds daar. Die antichrist was reeds daar gewees. Hy kon net nie antichrist genoem geword het nie, want Christus was nog nie geopenbaar nie. Hy was altyd 'n teestander van God gewees. Hy was altyd anti-God gewees, halleluja. Maar wat nou? Ek dink as ons hierdie gaan verstaan, gaan ook baie bande breek vandag. Kom ons sê, jy was in 'n kerk situasie, en daar was profetiese woord oor jou. En jy weet vir 'n feit, hierdie leerstelling van die kerk is nie uit God uit nie. Dis duiwelse leerstellings, is byvoorbeeld wettiese dinge, dit is allerlei Joodse fabels en al die dinge, uiterlike dinge. En mense het vir jou geprofeteer in hierdie kerk. En oorals waar jy gegaan het in hierdie kringe, het mense vir jou presies dieselfde geprofeteer. Nou vat jy dit as die woord van God, want dit was dan 'n bevestiging op bevestiging op bevestiging op bevestiging. Die 400 profete het dit bevestig. Nou kom jy by Karen en Stanley se huisie in. Mm-hmm. En jy kom sit hierso. En die Here sê vir jou, daai 20 wat oor jou geprofeteer het, was vals. Maar hier is die woord van die Here. En is totaal en al teenstrydig met dit wat daai 400 profete vir jou gesê het, want jy het nou gaan bevestiging op bevestiging op bevestiging. En hoe kan 20 mense nou vir my verkeerd profeteer? Hulle woord is dan in lyn. En dan kom jy nou hierso en dan hoor jy, oopsie, dis nou heeltemal iets anders wat die Here nou met jou praat. En weet jy wat, dis wat ons nie verstaan nie. Omdat ons die woord van God nie ken nie. Nou, hoe stel jy die gees van God op die proef? Ag, die gees op die proef. Hoe stel jy dit op die proef? Gaan dit net ewe skielik in jou hart wees? Jy hoor nou, jy is in die denominasie. Jy hoor wat hulle preek, jy hoor wat hulle doen. Ok? Nou gaan jy terug na die woord van God toe. En sou dit teenstrydig wees met die woord van God, is hulle besig met afgode. Yes. Hulle is besig met 'n ander lering. Hulle is besig met duiwelse leerstellings. So die leengees kan in hulle inkom en hulle kan vir jou 20 mense kan dieselfde ding vir jou profeteer. Yes. Ok? En dit verstaan ons nie. Nou kom jy by iemand wat waaragtig in die waarheid is. Hy ken die skrif, hy is by die woord.
En is totaal en al teenstrijdig met dit wat die 400 profete al vir jou gesê het. Want jy het nou gaan bevestiging op bevestiging soek, maar in die sinagoge van die Satan. Want hulle bedien dinge wat nie in die woord staan nie. So wat gebeur nou? Jy het gaan oopmaak vir die leen gees. En nou dat die waarheid jou pad langs kom, nou voel jy, hulle sê altyd net hierdie dinge vir my, dis altyd hierdie verantwoordelikheid, dis altyd hierdie teenstrijdigheid met wat ek gevoel het ek moet wees. Yes. En weet jy wat, dan kom my worsteling. En as jy nie daar losmaak en begin verstaan wat die woord van God vir jou sê nie, gaan jou hart daar bly by die leen profeet. Gaan jou hart daar bly by die leen gees. En het gaan nie loskom daarvan nie. Ja, want die gemors is, mense soek die hele tyd profesie, so sê die Here. Maar ons antwoord lê in die woord. En ek haal baie keer die voorbeeld aan, hy sê bijvoorbeeld, jy is kind van die Here. Jy wil nou 'n besigheid begin, 'n fisiese besigheid hier op aarde. En, maar jy kort sekere skills, jy kort sekere persone, want jy kan net 'n sekere ding deurvoer. En nou kom 'n persoon jou pad verby, wat nie bekeerd is nie, hy dien nie die Here nie, of hy is besig, hy sê hy dien die Here, maar hy is eindelijk besig met 'n leen. Nou kom die woord van die Here, ek hoef nie vir jou te profeteer nie, nou soek jy die Here, Here, moet ek saam met hierdie ou in besigheid ingaan, en ek en my vrou het hierdie struik afgetrap, en glo my, ons betaal tot vandag toe nog die prys. Tot vandag toe nog, want ons was nie gehoorsaam aan die woord van die Here nie. Amen. Ons het 'n profesie gesoek, ons het ons eie ding gesoek, want wat sê die, terwyl ek op daai stadium geweet het, wat sê die woord van die Here? Het ek my nie daaraan gesteun nie, ek het dit op die, terwyl die gees van die Here die woord na my toe gebring het, jy trek nie in dieselfde juk as die goddelose, as die sondaar, as die een wat ongeregtigheid doen nie, het ek gaan trek aan die juk, ek en my vrou het mekaar gemotiveer, alhoewel ons geweet het, dis wat die woord sê. Ja. Ons het teenstrijdig met dit opgetree, en trust my, ons betaal die prys tot vandag toe nog. So ek het nie, jy het nie 'n profesie nodig nie, jy het nodig om te weet die skrif sê, jy trek nie aan die juk nie. As jy besig is met egskeidings, met tweede huwelike, wat sê die woord van die Here vir jou? Yes. En eer God se woord, dit is so streng, die saak van die huwelik, dat die disippels vir Jesus gevra het, as dit dan die saak is met 'n man en 'n vrou, is dit eerder wenslik om glad nie te trou nie, en Jesus sê, vat het as jy wil, of los het as jy wil. Maar as jy gaan trou, dis die voorwaarde, dis die hele package, dis die gebod, dis wat ek vir julle gee. So ek het nie nodig om vir jou te profeteer nie. As jy na my toe gaan kom verraad, gaan ek die woord van die Here in jou voorhou. Ja. Want die gees van die Here is die getuienis van Jesus is die gees van profesie. So as ek jou uit die woord uit bedien, dan is ek besig met die profetiese bediening. Yes. Soos wat ons nou besig is. Amen. Die leen gees, die meerderheid is verkeerd en ons dag en tyd is, wil die mens hoor wat hy wil hoor. En God het al klaar hoor wat ek vir vandag sê. Mense verwag nog iets. Mense wat al klaar besig is met die leen, verwag nog iets. Hy sê ek sal jou die krag van die dwaling stuur om die leen te glo. Mense het al oorgegee die meerderheid in die Christelike kerk, want Jesus sê, baie sal probeer om in te gaan, maar min sal dit vind. Amen. Die minderheid vind die weg van waarheid om in die koninkryk van God in te gaan, want hulle wil nie hulle lewe rig volgens die geskrewe woord van God nie. Dit gaan nie oor vier mantels van Elia nie, dit gaan oor die krag van God se woord, dit gaan oor die kleed van Jesus Christus, van nederigheid en sagmoedigheid, en om as 'n diensknegt te dien, halleluja, as die evangelie ons nie nederig maak nie, is ons nie besig met die evangelie van waarheid nie. Nie selfbejammering nie, ek praat van werklik nederig maak, om jou medebroer en suster te dien. Hey man, en ek denk dat volgens aan nederigheid, en ons wonder baie keer, wat is nederigheid? Nederigheid is 'n onderwerp. As jy hoor, jy is besig met 'n verkeerde saak, en die Here werk in jou, en jy verstaan, hoor jy so, dis wat die woord sê, en jy onderwerp nie aan die woord nie, as jy hoogmoedig, dan het jy nie die gees van nederigheid deelagtig geraak nie. Want weet jy wat, baie keer is dit erg vir jy vlees om die woord gehoorsaam te wees. Ek kan vir jou sê, dis prys op prys op prys op prys, op verdrukking, op zwaar, op whatever ook al. Want ek kan vir jou sê, baie keer belê mense geld hier. Nie belê nie, gee geld hier so. En baie keer dan voel hulle vir 'n tyd, joh, jy sjap.
En jy raak afhanklik van 'n sekere bedrag, want jy moet jou goed betaal. En dan vat daai mens duiwel, want jy weet as jy daai woord gaan bedien, gaan daai mens hom wip. En hy gaan nie onderwerp aan die woord nie. So hy sluit jou uit. So wat doen nou? Hy gaan jou oorgee aan die brood van verdrukking. Aan die spys van verdrukking. Man, julle twee sal ondergaan. Ons gaan nie vir julle geld gee nie, so julle sal nie kan lewe nie. En weet jy wat, tog dra God ons. Dit is verdrukking, dis moeilik, dis baie keer, dis al wat ek vir jou, moet nie my jammer kry nie, al wat ek vir jou wil sê is, baie keer as jy die woord van waarheid bedien, dan kom jy in hierdie drukking en verdrukking. En baie keer moet jy dinge teenstrydig met hoe jy voel, moet jy gehoorsaam wees in die woord van God, en is nie maklik nie. Yes. Baie keer is dit soveel pryse wat jy moet betaal. Ek en my man betaal prys op prys op prys, dit is al soveel pryse, want jy moet, Yes. By die woord van waarheid bly. Om by die woord van waarheid te bly, moet jy pryse betaal. Yes. En wanneer jy gekonfronteer word met die waarheid, of kom ons sê, jy sit met 'n probleem in jou lewe, en ons bedien jou, en ons sê vir jou, weet jy wat, dit sê die woord, en as jy dit gaan toepas in jou lewe, gaan jy vrykom, en jy wip jouself en jy ruk jouself op, is dit hoogmoed en trots, jy deel geword van die leengees, jy is nie onderworpe aan die geskrewe woord van God nie. So jy gaan nog die gedagte van godsaligheid hê. Jy gaan nog sê ek dien die Here, jy gaan nog sê ek bid, jy gaan nog sê ek lees Bybel, ek doen nog uitreik en al daai goeders. Maar jy het jou opgeruk teen die woord van waarheid. So wat het gebeur? Jy het afgeval. En baie keer verstaan ons nie die erns van dit nie. En jy voel ag maar ek wip my net vir Sarah en Karen en ek blok hulle en ek spam hulle en wat. Jy het afgeval van die waarheid. Jy het afgeval van die woord want jy het jou opgeruk teen die woord van waarheid. Dit gaan nie net oor my instaan nie. As die woord van waarheid uitgaan. Yes. So, wat op die einde van die dag gebeur, dan trek ons terug, ons bly stil, ons gaan aan met ons saak wat ons lekker mee voel, ons praat nie daaroor nie, ons ignoreer dit, en so gaan ons aan in ons lewe. God is nie tevrede met jou saak nie, want jy het nie kom onderwerp nie, jy het nie geluister nie, jy het nie saam begin doen nie. En weet jy wat, is 'n prys op 'n prys op 'n prys, om waarachtig die Here te dien. Kan ek jou sê, is nie 'n maklike saak nie. En dis wat die woord ook sê, hulle sal julle haat. Hulle sal julle oorgee aan verdrukking, hulle sal julle doodmaak, hulle sal dink hulle doen God te guns. So dis waarin ons gewoond is. En ongelukkig as jy die pad saamstap in die waarheid, is dit wat met jou gaan gebeur. En ons moet vrede maak daarmee. Ja, en dis die groot ding, ons wil nie die prys vir die woord betaal nie. Ons wil eerder in guns wees by die 400 profete en daai gees van die antichrist. 1 Petrus 5 vers 8 sê julle teestander die duiwel. Die antichrist, die woord antichrist is teestander van Christus. Wie is die teestander van Christus? Die duiwel. Dis nie die president van Amerika of van Rusland of van Oekraïne of van die EU of die Illuminati of die brandwag of wat se wagte en alles nie. Nee, dis die Satan homself en Satan beheer die wêreld deur mense te inspireer en dis wat die woord sê, dis hoe die beeld van wêreldse rykdom aanbid word, want die kerk het ingekoop in die hele wêreld monetaire stelsel en so het hulle deel geword van die wêreld met kragte en wonders en tekens van die leen, want ons sit hierdie predik en weet jy wat, die week of vorige week sê iemand vir ons, mense het vir hulle gesê, jy moet by 'n kerk gee, daar waar het klaar voorspoedig is. So dis hoekom hierdie mense hierdie ligte en hierdie fancy klere en name brands aan het en hierdie groot karre en die spiere en die hare moet reg wees en alles moet net perfect wees en die bling moet daar wees, die goud en die silwer en die dinge moet daar wees om mense te motiveer dat jy belê in 'n suksesvolle saak. Mense het in hierdie week vir ons reg het gesê, daar was vir hulle gesê, jy moet nie daar gee nie, daar is 'n versikkelde besigheid. Jy moet hier so gee waar het klaar voorspoedig is, want waar het voorspoedig is, sal jou geld vermeerder. So jy is besig om handel te drijf met die evangelie. God sê, jy het weggeval van die geloof. As ons dink die evangelie is winsgewend, het ons afvallig geraak van die geloof. As ek voel ek moet gee om terug te kry, en die Here gaan my honderdvoudig materialisties sien, het jy afvallig geraak van die geloof. Jammer om het te sê, dis hoe dit is. Nou sê die woord van die Here, en onthou net, ons bly nog by die punt ook van die bose gees deur God gestuur. Die bose gees is God onderworpe, soos ons. God weet waar is ons hart. Satan weet waar is ons hart. Ons dink die duiwel as ons die bloed pleit, dan weet die, ken die, sien die duiwel my nie. Nee, Satan sien jy uit, dan praat dan met God.
As God besluit in sy ewige hemele wil neem, dan staan die duivel teenwoordig en tot hy te insa in 'n saak, halleluja. Prys die Here van die leerskare. Maar wat goddelik is, Jesus is die koning van die konings. Hy is die Here van die Here. Alles is aan hom onderworpe, selfs die duivel is aan hom onderworpe. Hy kan niks doen as God hom nie die toestemming gee nie. As God hom nie die reg gee nie. Nou die woord sê, moenie hom vrees wat die liggaam kan doodmaak, maar niks aan die siel kan doen nie. So Jesus, God deur Jesus Christus, het autoriteit oor ons siel. Hy het autoriteit oor ons geestelike wêreld. Nou ons leer mos, jy bind 'n duivel hier en jy bind 'n duivel daar en jy jaag 'n duivel hier weg en jy jaag 'n duivel daar weg. Maar wat sê die woord van die Here en die onsse Vader? Lei my nie in versoeking nie, maar verlos my van die bose. Ons moet God vra om ons te verlos van die bose. En wanneer die antwoord van gebed begin kom, dan staan ons dit baie keer te. Ja, want hoe word jy verlos van die bose, my man? Yes. Jy begin die woord toepas. Yes. En jy raak van dinge ontsla. Yes. Dit wat bose is in jou lewe. Yes. Amen. Raak jy van ontsla. Dit is hoe jy bewaar word van die bose. Jy begin nigter sien en dink en reageer en alles, want hierdie dinge begin uit jou lewe uitwerk. Yes. Amen. So die woord van die Here maak jou los. Yes. So dis nie God wat elke dag die duivel van jou vat en hy sê jy kan nou nie naby Karentjie kom vandag nie. Nee, ek moet onderwerp aan die woord, ek moet die duivel weerstaan en hy sal van my af wegvlug. So dit wat ek wil doen, die begeerte in my hart, ek moet aan God se woord, hy sê mos vir my, Karen, jy moet nie dit doen nie. Dan moet ek gaan onderwerp aan die woord. Yes. En dan moet ek daai begeerte in my lewe teestaan. Dis die duivel wat ek teestaan. Maar dis die woord in jou, die krag van die woord in jou, wat om teestaan. Yes, en dan sal hy van jou, hy gaan sien, hy kom nie reg met jou nie. Ja, want jy gewilliglik neem die woord aan, jy is bereid om die woord toe te pas, so wat gaan gebeur? Die duivel word outomaties teëgestaan deur die woord wat jy gehoorsaam toepas. Yes, want nou gaan ek nie meer my begeerte van die vlees volbring nie. Ek gaan nou nie as ek nou voel, want dit hy daai versoekings kom op, nie? Dis daar, dis oorals. Yes. Die versoeking is daar van, vat nou die foon en kyk nou vir 3 ure na Facebook. Nou weet jy wat, nou weet ek in die woord staan, het weet jy wat, dit is hebzig, dit is naaiwer en ek is jaloers en ek is omgekrap en ek kry baie keer gedagtes en ek is nuuskierig en ek wil gaan kyk wat er aan hou sy lewe aangaan en ek wil myself daarmee besig hou en al die haat gedagtes kom op en ek of jy sê, dit raak daaraan so groot besigheid. So, nou wat nou? Nou weet ek, Here, jy praat met my oor hierdie goed. Ok, so ek gaan nie eens by Facebook oopmaak en kyk wat in iemand se lewe aangaan nie, want dis 'n skierigheid. Dis naaiwer. Dit is ek is besig om te kyk wat nou, ek raak jaloers, ek raak omgekrap met hierdie persoon. O, is hy alweer daar? Wat het hy nou alweer gedoen? Wat het hy nou alweer nie gekoop? So dit is al die wroeginge in my lewe. So nou sit ek met hierdie begeerte, ek wil nou gaan kyk wat is in daai ou se lewe. Nou doen ek dit nie. So nou weerstaan ek die duivel. Ek verstaan daai versoeking wat daar is, wat vir my leen loer. Want die woord sê vir my, moet dit nie doen nie. Dan sal hy van my af wegvlug. Ja, Michelle, daai wat jy nou daar sê, nou ek kan onthou soos jong bekeerling, toe het baie dinge moes verander en tegnologie het begin ontplof en rekenaars het begin inkom en so aan. En predikers, ek kan onthou baie menigte predikers, ek en Karen was op baie kerkrade so in ons leeftyd, wat hierdie gesprek altyd opgekom het, nee, die lewe verander, ons moet ook hierdie nuwe ding doen. En is vanaf hierdie nuwe ding besigheid. En ek kan vir jou sê, ons jong mense, in die bediening, kry antwoorde vanuit hierdie bediening, nie uit een of ander funny afgewaterde jeug besigheid nie. Gister toe ons was en ons sien, 'n 16-jarige meisiekind, kry antwoorde uit die woord van die Here. Toe dink ek, my God, halleluja, in een oomblik is daar lewe in hierdie meisiekind, halleluja. En ons het die boodskap wat ons hier vandag praat, het ons gepraat en 'n jong persoon het gevoel, Here, hier is 'n geestelike wêreld. Dit gaan nie net oor hierdie jou aardse wêreldjie nie. Dit gaan nie net oor 'n kar hierso en 'n huis daar nie. Dit gaan nie net oor dit en sis en so nie. Dit gaan oor 'n geestelike wêreld waarin ons betrokke is. En God se woord leer ons
om te funksioneer, sodat sy krag en sy heerlikheid in ons geopenbaar kan word en ons verlos kan word van die bose, deurdat ons die woord van waarheid aanneem en aanvaar en dit toepas. Halleluja. As jy in elk geval gaan kyk na mense wat so na al hierdie dinge soek, en jy praat met hulle, is hulle in elk geval nie bekeerd nie. Yes. Ek kan vir jy sê, daar is so min mense die is daar bekeerd. Yes. Want dit word nie meer gepredik nie. Yes. Dit word nie meer, daar is nie meer oortuiging. Godse gees is nie meer in die kerk of in die mense lewe om te oortuig nie. En weet jy wat, op die einde van die dag, as daar nie oortuiging is van sonde, oordeel en geregtigheid nie, kan jy ligte flash en jy kan liedjies sing en jy kan te kere gaan, dit gaan jou nie hemel toe vat nie. Yes. En dis wat ons wil doen, ons wil nie die kind in die kerk kry. En ek kan vir jou sê, dis 'n sinagoge van die Satan, want daar leer die kinders yes. al die okkultiese dinge en al die dinge wat met hulle gaan gebeur en die krag van die duivel en die krag van en die kennis van die duivel en die illuminatie en die dit en die dat en jy moet net pas op vir al die dinge. En het sit hierdie laste op mense. Gister te beleef, ek Here, die woord maak vry, dit bring yes, blydskap, amen. Dit bring heerlikheid, hoe die kind dit verstaan. So prys die Here, baie keer is ons so besig met, jy moet nie dit nie, jy moet nie sis nie, en daai gaan jou nou so, en daai gaan nou oor jou kom, en dit en dat. Dit bring laste. Kinders wil nie meer die Here dien nie. Maar weet jy wat, as jy hoor, die Here het my lief, daar is verlossing, daar is krag, daar is lewe, dan begin hy oogies blink, en joh, jy kan tale praat, en jy praat in die wil van God, en joh, kom kyk hoe word gedoop, en dan raak daar lewe in hy kinderse binneste, en dit maak opgewonde, dit breek bande, loof die Here. Blou en pers ligte gaan nie vir jou lewe gee. Nee. Dit maak nie saak of jy nou in die disco leer of jy nou in die kerk leer met pers en pink ligte, en jy sê tot wedergeboorte nie, want dit gaan jou nie hemel toe vat nie. Ja, hoor wat sê die woord, Jeremia 6 vers 16. So spreek die Here, staan op die wee en kyk en vra na die ou paaie waar tog die goeie weg is en wandel daarin en julle sal rus vind vir julle siele. Maar hulle het gesê, ons wil daarin nie wandel nie. Halleluja, die ou paaie gee rus vir die siel. Wat is die ou paaie, die uiterlike dinge? Nee, die ou paaie is die pad van heiligmaking. Ja. Die pad van om te breek met die sonde, die pad om te breek met die ongeregtigheid. Ons wil graag die mantels van Elia en ek weet nie wat allemaal hê nie, wat anyway jou onbybelse saak is, maar het jy al ooit gekyk wat was die lewe van Elia? As jy nou Johannes die Doper en Elia kyk, hulle uiterlike beskrywing is dieselfde. Ek sê hulle moes seker soos bosape gelyk het, hierdie lang hare. Hulle het nie gebad nie, hulle het dierevel klere gehad, net so'n ding wat oorgegooi was met 'n leergord. Hulle het in die woestyne gebly, daar was nie 'n bad nie. As Elia of Johannes die Doper in hulle gedaante nou in hierdie fancy kerke moet instap, en nie eens in 'n fancy kerk nie, in enige kerk sal hulle eerste uitgejaag word. Yep. Hulle gesê, wie is jy? Jy lyk soos 'n boemelaar op steroids. Halleluja! Hulle het nie die gerief van huise gehad nie. Hulle het nie die gerief van huiskaste gehad nie. Daar's Paulus. Hy het rondgeswerf. Hy het nie sy eie huis gehad waarin hy gebly het nie. Hy was afhanklik en as iemand om nie geherberg het nie, moes hy in die veld geslaap het. Dan wil ons hulle geskrifte gebruik om ons liekse lewe te regverdig. Die Here in die hemel weet, daar is pryse wat betaal word. Oh, mense wat in wat gespysig was met brood en water van verdrukking, sodat ons die woord van God kan hoor. Dit het deur 'n persing gekom, dit het deur 'n drukking gekom, en as ons nie dit gaan aanvaar nie, want dis die woord van waarheid, halleluja, dan kan God ons die krag van die dwaling stuur, hierdie leen gees, om 'n leen profesie in mense se monde te bring, wat reeds besig is om plaas te vind, as jy YouTube aansit, moet jy weet, jy gaan 'n leen prediking kyk. Jy moet dit weet. As jy op Facebook gaan, jy moet dit weet. Jy moet dit verstaan. Mense eer nie die woord van God nie, en as hulle die woord aanhaal, verdraai hulle dit so, jy weet nie is waar pas die vers in hulle teorie in nie. Ons moet staan en die woord sê, en hulle was vervolg en gedood en gehaat ter wille van die getuienis van Jesus Christus. Amen. En die woord van God. Wie staan nog vir die woord van God? Amen. Wie staan nog vir dit? Wie het so liefde vir die woord van God?
wat sê, Here, ons het hierdie week 'n saak gehad met iemand binne in die bediening. Dank die Here die persoon het die regte besluit gemaak, omdat sy geweet het wat sê die woord van die Here. Sy het net teruggegaan vir die mense gesê, dis teen die woord van God dit wat julle van my verwag. En dit is naaste familie, kinders. Wat hy geskel het toe sy haar eie kinders, wat hy uitgeskel het toe sy gestaan het vir die woord van God. En die Here het vir kragtig deurgebreek. Sy het 'n oorwinning en 'n blydskap in haar. Daar's 'n hartseer vir die siel. Daar's 'n hartseer vir haar eie kind. Ter wille van die woord van God moes hy 'n besluit gemaak het. Ons dink is sommer net hier en net ek wat daai keuses moet maak. Ons almal moet daai keuse maak. Amen. Ons almal moet daai besluit maak. Die pad van waarheid te stap moet jy die keuse maak. Daarom ons is nie ongevoelig nie. Ons weet. Maar ons kan mekaar bemoedig as dit met jou gebeur. Weet dit, daar's niks vreemds met jou besig om te gebeur nie. Weet dit, dit gebeur met die broederskap in die wêreld. Die ware broederskap. So kom ons dien die Here in gees en waarheid dat hierdie leengees nie na ons toe gestuur word nie. Jy weet of jy die waarheid besig is met waarheid of jy besig is met leen. Ek kan dit nie eens vir jou sê nie, jy weet dit self. Weet jy wat, gister toe besef ons weer dat daar kan baie keer soveel laste op ons wees oor leens dinge wat ons gehoor het. Baie praatjies, baie dinge. En weet jy wat, as jy nie gaan loskom van dit en vrykom en dit gaan verloon in jou lewe nie, gaan jy daarby bly. En weet jy wat, wanneer jy woord van God deurbreek, en dit is my gister so mooi gewees om te sien, dat ons het baie keer soveel teestand teen die gees van God wat deur ons wil werk, in ons wil werk, opruit, die tale wat wil deurbreek in ons lewe, want onthou net, ek verduidelik gister weer vir Rietjie, dat as jy in tale praat, dan praat die gees die wil van God deur jou lewe. En jy is besig om die gees se mond toe te druk, wanneer jy nie wil tale praat nie, wanneer jy 'n vendetta teen dit het. En weet jy wat, toe ons daaroor praat en het raak so opgewondenheid en sê, weet jy wat, die gees van God kan sy wil deur jou bid, loof die Here. Dit kan gebeur in jou hart, dit kan uitbreek. Weet jy wat, jy kan dinge in die woord begin verstaan, jy kan geestelik lewend raak. Toe raak daar 'n opgewondenheid. Oh, maar weet jy wat, nou is ons besig met daar is 'n gees in en daar is 'n dit en daar is 'n dat en is dood. Jou geestelike lewe bly dood. Dit bly in die gees van die leen, want dit is die mense wat in die gees van die leen predik wat jou vir jou sê, daar's 'n gees in iets, of iets gaan jou nou te nakom, of weet jy wat die duivel hier nou weer vir jou en wag, dit het nou goed gegaan met jou nou, maar nou lê die duivel weer vir jou en wag, nou gaan dit weer sleg gaan met jou, man, ons is in hierdie wêreld van waar die duivel opereit, ons gaan daar wees, en weet jy wat, hy's oorals, en is nie te sê, ek gaan nou gelukkig wees, en nou gaan die duivel nou weer 'n ding oor my pad bring, en nou gaan ek weer ongelukkig wees, en ons sit met hierdie laste, yes. Ons sit met hierdie saak in ons lewe, weet jy wat, ons is konstant in drukking, ons is konstant in verdrukking, die Here laat toe wat moet gebeur, en weet jy wat, die duivel kan niks doen as die Here dit nie toelaat nie, hy is nie daar om jou te sê, oeh, nou gaan ek weer vir Karentjie kry, sy was nou gelukkig, nou gaan sy weer ongelukkig wees nie, dis hoe ons dink dit werk. Ons is konstante verdrukking, ons is verskan, die Here Jesus sê, elke dag het genoeg in sy eie kwaad. Yes. So vandag gaan daar goeie dinge met jou gebeur en slegte dinge. Vandag gaan jy... Life happens. Partydae gaan jy meer neerslagtig wees in normaliteit as ander dae. Dit is hoe dit gebeur. Maar in alles moet ons deurbreek en die Here dien. Yes, ons het al baie gevoel. Weet jy wat, ja, dit gaan nou weer so goed. Ja, dit gaan seker weer sleg gaan. Ek was daar. Ek moet myself nog steeds uit dit uitruk. Weet jy wat, Here? Terwyl dit nou goed gaan met my, sien u iets in my hart. En dan gaan omstandighede my pad langs kom, wat daai ding gaan openbaar. En ons voel altyd, as die uiterlike omstandighede goed gaan, gaan dit goed met die siel. Daar is die difference. Baie keer as dit uiterlik goed gaan, raak 'n mens so vleeslik bevallig. Dan gaan dit nie goed met jou siel nie. Al gaan dit vir 'n tyd lank hier in die vlees, honkie-dorie, smooth sailing. In die proses het jy lank al bietjie daarso begin slek. Bietjie koud geraak. Koud geraak. En nou kom die woord van die Here en hy sê, wanneer ons die evangelie verkondig, verkondig ons dit ook in die bose magte in die lig, die magte in die owerhede in die lig. So wanneer ons hier vandag preek, weet jy wat? Nie net u luister nie. Die duivel sit ook en luister, want hy sê, hy maak sy verborgenhede bekend deur die gemeente
aan al die owerhede en magte van die lig. So die duiwels luister ook vir ons. As jy die woord van waarheid verkondig, hy luister ook vir jou. Yes. Jy kan nie bloed pleit en hy luister nie vir jou nie. Hy lag vir jou as jy kom met die bloed en dan gaan hy juist met sy leen en hy gaan jou verder oortuig van hy leen. En dit moet ons verstaan. Ons is in hierdie wêreld. Die woord sê die hele wêreld lê in die mag van die bose. Hier waar ons bedien, daar's geestelike wesens, hemelse leerskares aan die regterhand en die bose leerskares aan die linkerhand. En ons moet dit verstaan. En wanneer God iets wil doen, dan neem hy almal in ag. Yes. Hy maak sy besluit bekend aan almal. Sodat almal kan deel hê aan daai besluit. Is dit, excuse my, maar dis nou so mooi in Openbaring 11 wat hy nou praat van die twee getuienisse. Hy sê en wanneer hulle getuienis volëindig het, sal die dier wat uit die afgrond opkom teen hulle oorlog voer en hulle oorwin en hulle doodmaak. Nou dit is iets vir mooi om te dink. Hy hoor die hele tyd hierdie getuienis. Yes. Hy hoor die hele tyd hierdie getuienis wat hulle bring. Yes. So hy is bewus. Hy hoor dit. En wanneer dit die tyd klaar is, gaan hy weer eens klaar. En hy gaan teen hulle oorlog voer en hulle oorwin. So dit is so mooi wat my man volgens sê, dis nie dat die duiwel jou nie hoor nie. Hy hoor hierdie getuienis van die woord die hele tyd uitkom. En dan gaan dit tyd wees wat dit klaar is. En dan gaan dit sy tyd wees om hulle te oorwin. Ja, want God gaan dit vir hom gee. Yes, maar voor dit is dit nie vir hom gegee nie. Yes. So tot op die regte tyd, wanneer die getuienis klaar is, wanneer God dit besluit het, sal dit so wees. Yes. So ons kan nie vrees dag en nag van ons gaan nou doodgemaak word nie. Nee, Here, tot op die regte tyd gaan U om daai krag gee om dit te doen. Gee aan vir hom die toestemming gee om dit te doen. Yes. So ons moet aangaan. Ons moet die brood van verdrukking eet, ons moet aangaan. Ons moet die woord van God bedien, want hy hoor dit. Yes. Prys die Here. Dis 'n opgewondenheid vanoggend. Yes, so ons moet net sorg dat ons by die waarheid bly, die woord van die Here eer. Dan het die bose geen vat op jou nie. Dis waar al die skrifte in konteks by mekaar kom. Yes. Dan het die bose geen vat nie. Maar as ons nie in die woord bly nie, dan het die bose vat op ons. Met ander woorde, dan het hy reg op ons lewe. Hy het reg op ons siel. Amen. Ja, prys die Here. Die Here hou ons in die lewe. Self die sondaar, die woord praat daarvan. Self die sondaar hou hy in die lewe, sodat hy hom genade kan skenk. En hy wil graag self die sondaar se siel ook red. Yes. En as 'n mens afvallig geraak het, hy wil hy eens met terugkeer en hom begin dien in gees en waarheid. Amen. So terwyl ons nog lewe, is die genade en die geregtigheid van God nog in hierdie wêreld. Prys die Here. Hey, ek hoop het volgens verstaan, dit is so lekker. Mens kom los man, mens kom vry. Mens kom vry. Die Here kan dit al jou bande breek, prys die Here. Nou sê, ons kan afsluit met gebed. Vader, ons prys en ons loof en ons eer U dat U vanoggend met ons kom praat het deur middel van U woord. U woord is kragtig. Om te dink, Here, ons dink aan die gees van die anti-kris Vader net hier in die Nuwe Testament. Ai, maar hy was al klaar daar in die Ou Testament. Here, hy was in die tuin van Eden, die dag toe hy oortree het, was hy reeds daar die anti-kris, die Satan, die duiwel, die ou slang homself wat deur sy bose gees in mense werk om sy wil te doen. En dis wat U woord sê, hy is reeds in hierdie wêreld, Here Jesus het gesê, U dryf hom uit sy bestaansreg in die geestelike wêreld uit te, en U die sleutels van die dood en die doderyk, so niks en niemand kan beweeg en maak soos hulle wil sonder U toestemming nie. Yes. Vader, en wanneer ons in U seun Jesus Christus bly, wanneer ons in U woord bly, Vader, het die duiwel geen vat op ons nie. En ek wil bid, help ons om nugter te bly, help ons om waaksaam te bly, om in die woord van waarheid te bly, om U woord te eer. Halleluja, Vader, soos wat U in ons bly deur U woord, so moet ons ook in U woord bly, en dan sal ons vra net wat ons wil, en ons sal dit verkry. Maar wanneer ons in die woord is, ja, dan dryf het al hierdie ou vleeslike wêreldse begeertes en drange so, weg. Here my God, en wanneer daar verkeerde drange is, dan sê die woord, bring het na my toe, dat ek en jy hierdie saak uit, maar kom na my toe, dat ons praat hier oor, dat ek jou kan help, dat hierdie dinge uitgesorteer kan word. Vader, U is liefdevol, ons het nie nodig om besorg te wees oor enige iets nie, maar ons kan alles na U toe, Vader, in gebed en smeking voor U bring, en waak met danksegging, so dat U ons lewe ook kan rig, weg van die bose. Ons moet U vra,
verlos ons van die bose. En ons moet nie gaan staan en manifestasies uitvoer en ons self gedaan en klaarmaak met allerhande dinge nie. Vader, ons moet U vra en dan help U ons deur die woord aan ons bekend te maak, deur dinge vir ons bekend te maak, sodat ons daarin kan wandel. So verlos U ons van die bose. Amen. Vader, ek loof en ek prys. Ons wil rus kry vir ons siel. Ons wil op die ou paaie wandel van gees en waarheid. Soos die woord sê in Jesaja 59, hoe die waarheid vermis word as gevolg van die oorvloed van ongeregtigheid en sonde. Dryf dit die waarheid uit, dit dryf die waarheid weg, Vader. En ons wil weer terugkom by die waarheid. Ons wil nie die waarheid moet op ons pleine en ons hart vermis word nie. Maar wanneer U in ons hart kom, wanneer U moet ons kom wandel, dan moet U die waarheid van U woord, die liefde vir die waarheid, in ons hart kan raak sien en daarmee gemeenskap kan hou. Vader, seën ons in hierdie dag, gaan saam met ons, daar was vir Riekie gaan doop, soos wat het U wil is, Vader, bly by ons, Vader, en breek vir ons geestelik deur. Ons dank en ons loof en ons prys in Jesus se naam. Amen. Amen. So ons sal jou op hoogte hou, van wanneer ons die doopdiens gaan huis, ek sal het gauw op die groep sit, so hou die groep dop, en ek sê, ons is nou hier so, en ons gaan nou doop, en dan kan jy sien wanneer ons dan live op die lig gaan. Julle met 'n lekker dag hier, en dan sien julle nou, Stanley gaan in lekker koue water klim. Dat is heerlik. Bye.